nogal verrassend wees as hulle die veld vat hierso enige tyd van net na die begin van die tweede helfte. Last weekend's games, the Airlink Pumas beat the Novavit Griffons 73-5, but at halftime the Griffons were in the game, and then when you look at the Leopards Griquas game, at halftime they were down 13-26. It just seemed the second half, maybe it was the heat, became very, very difficult for the two teams, but on paper now I think they're quite equal, they're matched equally, so we're really looking forward to an interesting match here for third and fourth playoff, and it's been fantastic to have the four teams, the way they've played, the camaraderie that they showed each other. It just proves that having a SPS Airlink Cup competition makes a massive difference to promoting rugby, and that's what we want to do. We have to get out there and we've got to try and promote the matches as much as we can and give all our players across the country, not in all the metros, an opportunity to showcase their talents and perform at the highest level. Johan? Ja, nee, as 'n mens kyk na die twee spanne vandag, die Griffons, die Novavit Griffons wat ver gereis het ook net soos wat die Leopards. Die afrigters hierso van Novavit Griffons is Jock Judies, man wat bewese is, ook maar 'n baie goeie rekord het met sy provinsie. En dan ook aan die ander kant Erik Herbert, ek is so 'n bietjie vroeër 'n woord met hom. Sy ook maar 'n skugter mens, maar ek moet sê hy het ons aangenaam kykgenot gegee in die verlede en dan ook bygedra tot die spel met sy langskoppe wat hy altyd waargeneem het, spanne wat hy verras het, hoë spanne wat hy gekelder het as gevolg van sy skopvoet. En dan vandag sien ek nogal uit daarna. Ek het so rukkie daar op die veld gewees en jy kon sommer dadelik sien hy doen verstellings met sy manne. Wat die skopkegel aan betref en werklik ware legende in die sport ook. Ek weet nie of jy meer inligting omtrent hom het nie. No, just Jock Judies is an awesome individual as well. He's a great character, full of humor. Whenever he's around, there's excitement. We're getting close to kickoff now, Johan. 1 o'clock, Lowveld heat. How do you think that's going to impact on the players? Ek dink op hierdie stadium die eerste helfte behoort goed te verloop. Ek is nie baie seker of hulle waterbreuke gaan hê tussenin nie, maar ek dink in die tweede helfte dan gaan 'n ou definitief kan sien wat die effek is van die atmosfeer hierso. So wat ek reeds genoem het, die humiditeit is nogal redelik hoog. En ek dink hierdie hitte is so 'n groot faktor wat die humiditeit is nie, en dit kan uiteindelik daartoe bydra dat die plaasvangers bang vroeër op die veld kom as wat enige van ons vermoed. Ek hoor tussen en daar gaan definitief waterbreuke plaasvind, so ons kan verwag dat ons 'n hoë impak van die spelers kan hê, en hulle kan dalk net 'n bietjie vernaam omdat dit nou gaan oor die eerste, tweede en derde plekke hierso, kan dit hulle spelpyl net 'n bietjie verhoog, George. Eric Herbert is a legend, as you mentioned just now. Kicking is a massive difference, but Leopards at altitude, they always go for posts whenever they have the opportunity, but the Lowveld down here in Nelspruit, it's definitely not able to kick the ball as much. Do you think they'll go for the points, or do you think they'll try to play the running game that they're so good at? Ja, ons kom nou hier na ons nader die begin van die eerste wedstryd wat om 1 uur gaan plaasvind tussen die twee spanne. Dit is nou die Novavit Griffons en die Leopards of Leopards soos wat hulle bekend staan. Verskeie borge daar aan die kant van die Leopards. Dit is moeilik om enige uit te sonder op hierdie stadium. Ek het vroeër 'n woordjie met hulle woordvoerder gewissel. En maar ons is baie gelukkig, nie net as toeskouers nie, maar ook as spelers dat daar wel borge toegetree het tot die sport op hierdie vlak, vernaam SPS Airlink wat hierdie reeks geborg het, en ons glo hulle gaan betrokke bly, en nie net betrokke bly nie, maar dat die reeks ook uitgebrei gaan word vorentoe. Ek verneem ook daar's verskeie provinsies wat reeds belangstel om deel te wees van hierdie toernooi, en ek dink net dit is 'n reeks wat in statuur kan groei, vernaam met die oogpunt George met in die toekoms met speler blootstelling. Jy weet, die plaaslike vlak het ons basies maar net die Karibeker reeks, en die vind later in die jaar plaas omdat dit verskei word as gevolg van die URC en die Airlink Cup en daai tipe van, so ek dink dit is belangrik vir spelers op hierdie vlak om bietjie meer blootstelling te kry. Exactly.
across SA Rugby, we've got incredible talent. We are obviously world champions, but they all started somewhere. And what's important is that we are giving them the opportunity to showcase their talent in a competition like this, where they can actually then grow and move into hopefully international competitions and go forward. But at the same time, we require sponsors, we require Borgas, as I say, and we are very grateful. As we said, the Airlink Cup, sponsored by Sinterplan Services. They are fully across the whole of South Africa, but they're also on the SADC regions. They operate out of Zambia and Mozambique. So it's actually fantastic that they assisting and deciding to help promote rugby. This will give the opportunities for our young and up-and-coming players to test themselves. And the more competitions you have, the better. We can't just rely on two competitions for these teams, the Currie Cup or the Premier Currie Cup and the Currie Cup. Makes a big difference. We know when we went back to days when we had the Super Sport Challenge, it gave the opportunity for all the players to compete or train throughout the whole year, and it was very, very good for rugby. So we have to get back to that, and that's big kudos to the Pumas, the Airlink Pumas and Morris van Rensburg and Coach Jimmy Stonehouse for putting this concept together. And the buy-in from all the other three provincial bodies was fantastic, and we'll see that here today. We can see the camaraderie, but they will also give back to those sponsors. We look across here at all the advertising boards, and we know that we are well supported across, definitely in the Lowveld, that's for sure, but across at the top, Windhoek Draught supporting the Griquas. We've got Novavit supporting the Griffons. So yes, it's fantastic that we have sponsors like that, but hopefully by promoting these kind of competitions, some people say they're friendlies, but when you see these guys in this heat rushing into each other, then you'll know that this is serious rugby, and they've all got ambitions. Johan? Ja, ek moet net by jou aansluit daar, George, as gevolg van Marius van Rensburg en dan ook Jimmy Stonehouse, wat hierdie initiatief verdryf om hierdie eerste reeks, of vir die eerste keer wat hierdie reeks aangebied word en geborg word deur SPS Airlink, moet 'n mens sê, dit is 'n uitstekende inisiatief van die blootstelling vir hierdie provinsies wat hieraan deelneem, en daarmee saam is dit 'n vertoonvenster aan die groter provinsies, voedingsbronne vir uiteindelik die Springbokspanne, en as 'n mens dan sien die talente wat hier blootgestel word, jy weet, 'n mens kan verwys na Dwayne van Sail, 'n mens kan verwys na Faf de Klerk, jy weet, manne wat hier van die Pumas afkom onder andere, en uitstekende rugby gespeel het, en nog steeds speel, en hierdie is duidelike vertoonvenster vir spelers en die geleentheid wat aangegryp kan word, om werklik waar deel te word van die groter prentjie in rugby in Suid-Afrika, en die volgende stap gaan sekerlik wees om op te tree na groter provinsies toe, en die blootstelling wat dan hier gegee word, jy weet, dit is manne met visie soos Marius, en dan ook Jimmy, en dan ook die ander afrigters, amper sê ek nie skeieregters, afrigters, wat blootstelling gee. Hulle sien talent raak op plaaslike vlak, en dan word dit blootgestel, en daarvolgens dan word het raak gesien op nog 'n hoër vlak. So mens moet daarom vir hulle daarmee erkenning gee vir dit wat hulle insit. Dit is nie altyd iets wat na hulle kant toe kom nie. En daarbij saam moet ek ook sê, die skeieregtersvereniging hierso waar dit plaasvind, is Mpumalanga, is my voedingsbron waar ek begin het. Ek het baie lank hier rugby gespeel. Ek is eintlik maar daai uit Witbankse area uit. En ek het my skeieregtersloopbaan hier begin toe ek opgehou het met rugby speel. En ek is toe oor na die Bloubulle toe, waar ek nou my 22ste jaar betrokke is, daar ook as skeieregter. Maar ja, dit is 'n voorreg om betrokke te wees reeds of nog steeds in die sport. En dan ook, jy weet, ons het nou genoem van die borge. Hierdie is uitstekende geleenthede, maak nie saak hoe groot die borg is nie. Daar is uitstekende blootstelling wat plaasvind hierso, want dit is hier waar die begin is van rugby op professionele vlak, professionele vlak en dan ook provinsiale vlak. En ek dink net, as daar enige borge is daar buite wat wil toetree, hier is uitstekende geleentheid, daar's verskeie provinsies wat deelneem daaraan, en daar gaan nog toetrede wees van ander provinsies, George. Yeah, thank you. The Airlink Cup was actually started, the first one
which is also a brainchild of Maurice van Rensburg, was with Namibia, and in 2024 we're wanting to expand that to include Zimbabwe, potentially Kenya. So we'll have all the SADC teams playing each other, and that will also help promote. We're about to go live, so yes, it's excitement times, the crowd's getting restless, and we're ready to roll out. Ja, die twee spanne wat gereed maak om uit te draf. Ons gaan net sien wie's heel eerste wat uitdraf hierso, omdat dit nie plaaslike spanne is nie. En dit lyk vir my dis 'n Leopards wat eerste gaan uitdraf. Hulle word gelei deur hulle kaptein, HP Swart. En na draf hulle op die veld, HP agste man, bewese agste man, lekker groot fris agste man wat hier op die sy span op die veld lei. En dan is dit Leopard geklee in groen en rooi om die middellyf. En volgende met groot eerbied is dit dan Jaywan Juries wat vir sy 50ste wedstryd opdraf hierso vir Novavit Griffons, en is 'n man wat dit verdien. Hy het sy kant al gebring vir sy provinsie. En hy lei dan ook die res van die span op die veld. Duan Pretorius wat voordraf en die res van die span wat volg. En uitstekende geleentheid dan ook vir Juries om sy talent dan in sy 50ste wedstryd uit te stel hierso. En die res van die span van die Griffons wat die veld vat. Griffons geklee hierso in die perskleur. Hulle speel van regs na links op jou skerm. En andersom is dit die Leopards geklee in die groen en rooi om die middellyf. Hulle speel weer van links na regs. En die skeieregter vir die aangeleentheid is meneer Sean Miller. Hy is die man wat daar tussen die vier lyne die dinge vir ons gaan rigting gee. En ek glo met my woordjie wat ek met hom gewissel het vroeër uit die aard van die saak as skeieregter. Het ek bietjie met hom ook gesels en so aan. Dit klink vir my hy's ook 'n man wat oop kop het wat die spel so 'n bietjie asem wil gee daar so George. Just the last mention of Mr. Juries. Jaywan Juries, every time he's come onto the field, he's just calmed things down. He's got a great kicking game, and his experience after 49 matches now, going for his 50th, really shows on the field, calms everybody down, and I'm so excited for him to start on his 50th match. Ja, is die Griffons wat die askop gaan waarneem. Pragtige lekker hoë skoppie daar sit deur Versaagie. Onder die bal en word al lekker ver gedraf deur dit Toy. Hy dra die bal tot net so oor die 22 meter lyn. Skeieregter wat sê hy het hom uitgedra. En dis die skoppie wat dan binneveld moet bly. Baie goeie lynskop gewees, pragtig word hy raak gevat hierso deur Pretorius. Hy speel weer teen die kantlyn af. Hy gee so 'n skoppie daar vorentoe. Dit is pragtig gedoen deur Smit. En die bal wat toegeval word, dit is steeds die Griffons wat in besit is van die bal. Hulle speel hom vinnig daar kort af. En hulle is so 2-3 meter van die doellyn af. Dan word daar gesoek daar so deur Juries. Hy kry aansluiting daar van sy voorspelers af. Weer is 'n Juries. Hy het sy hande daar op die bal. Pragtig word daar oor die lyn geduik. En is die eerste punte wat aangeteken word hierso deur Novavit Griffons. Ons gaan nou die nommer kry van die man wat oorgeval het daar. Tata Mavundla scored the try. Pragtig, baie goed aangesluit. En ek moet sê in daai beweging is dit nogal baie goeie hande gewees deur Dwayne Pretorius hierso waar die bal teen die kantlyn af geskop is. Hy het pragtig onder die bal ingekom. Hy besluit om vir Dominic Smit in besit te stel. Hy gee so 'n steekskoppie vorentoe hierso van die buitekant van die voete wat pragtig opgebons het. Griffons wat weer in besit gestel is. En dan ook moet ek sê Jaywan Juries wat 2-3 keer aangesluit het daar en sy voorspelers in besit gestel het. En hy jaag sy man oor die doellyn onder die pale. Die doelskop wat suksesvol is. En ja, die taalbord wat dan gelei word hierso deur die Griffons, sommer in die eerste paar minute met 'n minuut en 'n half is dit dan die taalbord wat gaan staan op 7-0 in die guns hier van die Griffons. Conversion by Jaywan Juries in his 50th match, 3 points behind his name, but importantly, the Griffons are on the scoreboard.
bal wat hier in die 22 meter afgeskop is. Die Griffons, hulle is onder druk, Juries, hy sit hom so in 'n bokskopjie in. Hy kry sy vleuels op daarso, dit is Smit, Dominic Smit wat baie goeie druk toepas. Tog is dit steeds die Leopards wat in besit is van die bal. Nie 'n baie goeie aangee daarna sy haker toe, dit is Mansfield, maar hy dwing 'n fase af, dan is dit tog weer Sherwin Kibro. Hy jaag die bal na die oorkant van die kantlyn af. En die manne wat grondvat, verdedigingslyne wat dat goed opgevorm word, die deur die Griffons, baie manne wat die Leopards in die agterlyn op 'n aanvalsbeweging het, dan is dit weer Kipero, hy kry aansluiting, dis die derde fase wat hier afgedwing word deur die Leopards. Sukkel 'n bietjie om die bal daar uit te kry, bal wat baie goed vertraag word daar deur die Griffons, dan word die bal hier na die kantlyn toe gespeel, pragtig word hy in besit gesit, jaag hy af, doellyn toe, gaan hy voorgekeer word, nee, pragtig word hy oorgeduik, en dit is Frikkie de Tooi, toe hy die eerste keer die bal in sy hande kry, jaag hy teen die kantlyn af, en hy duik hier aan die hoofpavillioenkant van die veld, duik hy oor die doellyn, en ek moet sê, op die stadium met 'n wedstryd wat 3 minute en 20 sekondes oud is dit die tweede 3 wat ons kry, en dis die spanne wat beide toedra tot die skouspel om punte aan te teken, die bal lig te gee, en dit is wel wat hulle doen. Dit is die Leopards hier wat 3-4 fases afdwing, en dan skielik die bal punte toe stuur, en dan sit de Tooi, hy maak gebruik van die geleentheid, en hy duik oor hier aan die westelike hoekie, suidwestelike hoekie van die veld. Lionel April wat voor aanlê. So importantly, the guys kept it simple. Azola Marti did a great driving run. They controlled the ball, fed it back quickly, played the open spaces, and it was a great try, especially after falling behind so quickly. It's very good that they Hy tree vorentoe, jaag hom met die regtervoet regs verby. Ongelukkig nie suksesvolle doelskop gewees daarso nie, maar baie goeie 3 wat aangeteken is. Hier so 'n bietjie spasie wat geskep is deur die voorspelers hier van die Leopards, en die verdediging wat so bietjie aan die Griffons kant ingetrek is, en hulle kon nie vinnig genoeg by die punte uitkom nie, en Leopards suksesvolle beweging afgerond nadat hulle so 3 of 4 fases afgedwing het. En daar aan die oorkant lyk dit of een van die Leopards net so 'n bietjie mediese aandag nodig het. Five minutes into the match, Novavit Griffons is leading 7-5 against Leopards. It's going to be a good, hard running game by the looks of this fantastic start. Ja, 5 minute in die wedstryd en er is 12 punte wat op die tellbord staan. Dit is amper 2 punte per minuut. Hoë tempo van spel wat gehandhaaf word op hierdie stadium. Bal wat aan die 22 meter in gejaag is. Deur Versagie, pragtig word die bal dan hier oor die kantlyn gejaag, baie goeie verplasing van speelposisie. HP skoor. Hy staan hier so net vir ons die middellyn. Ex-Puma player. Ek dink ook dit is baie keer goed vir die spelers om 'n bietjie ander opsies en blootstelling te kry. Hy die bal wat ingegooi word, skeieregter is tevrede en dan word daar vinnig gespeel. Maar die voorspelers wat in die agterlyn staan hier van die Griffons, dan word die bal weer daar uitgestuur deur Juries. Vinnig gaan hy punte toe daar aan die oorkant. Daar word so 'n skoppie geloods in die boks. Dit is pragtig daar deur Wers, Kenno Wers. En hulle betrap daar vir Philander met bal en al in die doel in die 22 meter. Kipero. Hy kry aansluiting daar van sy voorspelers af. Pragtig word die bal opgedra daar deur Chris Vermaak. Kipero, het lyk of hy gereed maak vir 'n bokskop en nee, hy slinger tog die bal daar uit na April toe. Baie mooi onder die bal is dit daar. Dominic Smit. Hy trap binne te buite toe en hy gaan gemaklik oordraf. Daar's nie 'n hand wat op hom gaan nie. Hy plaas hom in die oorkant hoekie. Dis die noordoostelike hoekie.
Die bal wat nie die kantlyn bereik word hierso deur Lionel April nie, dit is dan ook Smit wat onder die bal pragtig onder die bal inkom. Hy dra ver, gemaklik so 20-30 meter en hy vlieg die kruisverdediging en hy gaan druk aan die oorkant stoeltjie daarso George. You mentioned earlier on, Johan, a running game, but when you run onto the ball in speed, it's so much easier to sidestep the guys, but that was really well done and well controlled. Pragtig afgetrap, binne toe, buite toe, hy het eers die lyne, die verdediging laat twyfel met die binne aftrappe en toe gaan hy wyd. Man wat vinnige voete aan hom het, lyk dit vir my. Want as hy wegtrek van die aftrap af, dan is dit baie moeilik om by die kruisverdediging by te kom. En dit is, ek het gesê, daar was byna nie 'n hand op hom gewees nie. Daar was 'n hand op hom gewees, maar dit was net te laat. Hy was reeds oor die doellyn gewees. Uitstekende 3 wat daar aangeteken is aan die oorkant. Is dit Versagie? Hy tref met die regtervoet. Wat gaan ons maak? Nee, hy stoot hom 'n bietjie links verby of That was genuine juries, just missed the kick. Ekskuus tog, ja, dis Jaywan Juries wat daar aan die oorkant, sy skopvoet wat daar teen die kantlyn nie suksesvol was nie. En die taalbord wat loop staan na op 12-5 in die guns hierso van Griffons. Beide spanne wat gemaklik is daarmee die bal lekker lig te gee. En ek voorsien 'n lekker opwindende wedstryd met 8 minute verstreke, 17 punte op die taalbord. Is dit dan ook die Leopards. April, hy kry die bal daarso in Pretoria. Hy speel hom van diep heen sy 22 meter af, pragtig opgedra daar deur Benadi. Griffons, hulle kom hier uit hulle 22 meter uit, kry amper goeie aansluiting daar, so is net 'n bietjie druk situasie, wat die aangee laat verlore gaan daar. Maar as 'n mens sien hoe die Griffons aangesluit het op die baldraer, dan was daar perde gewees dat daai bal nie vorentoe verloor was nie. Griffons wat gemaklik is om uit diepte uit te speel. Hierdie Novavit Griffons wat baie enthousiasties is. Eerste scrum-bok weer aan plaasvind. Ons kyk 'n bietjie hoe gaan die twee voorrye mekaar aanvat. Dit is nou die Jager, Skoor en Boysen. Hier aan die kant van die Griffons, Du Plessis, Mansfield en Swart aan die kant van die Leopards. En die skeieregter sien heeltemal tevrede met die stabiliteit van die skram nie. Hy kry die twee voorrye bymekaar, wissel 'n woordjie of 2. Kipedou het ook so 'n woordjie wat hy daar vir die ref luister. Nou ja, ek wat ook al baie lank skramskakel gespeel het, onder andere, moet ek sê, ek het teen Jimmy Stone ook gespeel in my dae, terwyl ek hier gespeel het in Witbank in Suidoos-Transvaal streekomgewing, waar hy betrokke was in Ermelo en dan ook in Secunda as speler. Johan, there's been a lot of discussion about the scrums and the importance of it. You and I are all traditionalists. We value 68 verse 8. Baie groot druk wat daar toegepas word deur Stefan de Jager. Pragtig is dit hy wat dan die vaskop Delarey Swart so bietjie moeite gee aan die skram, en hy dwing dan die eerste strafskop af van die wedstryd en ook uit die skram uit uitstekend daar gedoen deur die Jager. En hy help dan ook sy span om bietjie druk te verlig hierso deur die voet van Juries. En sommer vroeg sien ons die effektiwiteit van vaste fasette en dan ook 'n dominerende pak voorspelers. En dit voorspel 'n bietjie probleme as ek so vinnig en so vroeg in die wedstryd kan kyk. Die Leopards moet vas staan op hulle vaskop. Op jy skoor. Kry nie sy springer daar nie, pragtig is daar gerank deur Azola Mati. Hy verseker die bal daar vir die Leopards. Sherman Kipero. Ja, die bal wat 'n bietjie vashak daarso, die skeieregter kom loer saam met Sherman. Lekker bokskopie, hy plaas hom 'n bietjie diep onder die bal is in Doan Pretorius. Ja, ekskuus tog, dit is Versagie. Hy kry vir Doan Pretorius daar aan die oorkant. Hy jaag hom terug hier in die Leopards se 22 in. Kipero, bal in die hand. Hy soek ook die kantlyn op.
En spel wat dan weer terugbring word hier byna op die halflyn. Neffens die halflyn is dit in die doel in die halfgebied hierso van die Leopards. And Harpier Square is going to throw in again. Let's see if he can get his man. Ja, die vorige lyn staan so 'n bietjie van 'n misverstand gewees. Die effektiwiteit van die skram wat geneutraliseer was daarsom met die strafskop wat afgedwing was. 'n Mens moet maar jou eie lynstaande wen. Of 'n span moet sy eie lynstaande wen. Skeieregter is nie tevrede daarson. Hy sê dit is die Griffons wat te lank in die bal vasgehou het op die grond en hy het uitstekend dan gedoen daardeur Vermaak. Dit is Chris Vermaak vir die Leopards wat dadelik op daai bal afgesak het. En hy dwing dan so 'n strafskop af. Tweede strafskop van die wedstryd. Dit is nou vir die Leopards. Die eerste ene. So 'n strafskoptelling wat op 1 trek. 1 elk trek 13,5 minute in die eerste helfte en is dit die bal wat deur die Leopards hier oor die kantlyn gejaag word. Paviljoenkant van die veld 2-3 meter buitekant die doel 22 meter van die Griffons. En ek moet sê dit is die Griffons se lyn staan wat baie goed lyk op hierdie stadium. Dit is net hulle vind nie hulle spelers. Ek dink daar's goeie druk wat toegepas word deur die Leopards. Die bal wat weer eens daar gedeflekteer word. Skeieregter is tevrede. Hy sê die spel kan voortgaan. Bal wat in die agterlyn afgejaag word. Dit is Benari en Werner. Dan is dit Toy. Hulle draf daar aan die oorkant en dit is Philander wat binne te sny, maar hy verloor sy voete. Goeie keerwerk daar deur die Griffons. Bal wat afgeneem word en hy moet ver gedraf word deur April. Hy kry uiteindelik die bal in die hande, gaan hy op die regtervoet jag. Onder die bal. Het is hier so Versaghi. Bal wat vorentoe geskop word, gaan hy onder hom draf. Nee, hy word net daar oor die kantlyn gewing. En dit is nou Smit, Dominic Smit. Lekker vinnige voete en bene daar aan hom. Maar daar was ongelukkig net nie genoeg spasie gewees nie. Vinnige aangooi wat daar plaasvind. Daar word na die binneveld toe gespeel hierso deur die Griffons. Ek bedoel deur die Leopards en dan is dit weer Sherman Kipedou. Hy probeer die kantlyn opsoek en dan sit tog Versaghi. Hy kry aansluiting daar by Pretorius. Die word voorgekeer, teruggedwing in sy halfgebied in deur die Leopards. Griffons goed opgestel hierso aan die paviljoenkant van die veld. Lekker rol, skopie daar met die linkervoet wat gegee word. Gaan hy rol oor die doellyn. Spel wat teruggebring gaan moet word. En 'n baie goeie bedoelde skopie gewees hierso aan die kant van die Griffons. Net ongelukkig te veel poeier op daai voet gewees. En dan is dit die spel wat teruggebring word. 'n Skram wat gaan plaasvind Neffens die halflyn vir die Leopards. Is Mansfield, lyk of hy daar so hou op sy knie gekry het. Ek moet sê op hierdie stadium is dit die twee spanne wat mekaar lekker voor aanvat. En min wat ons sien van die vaste fasette. Ek bedoel nou skrams gewys. Maar lynstaande wat nie regtig waar in die guns verloop hierso van die Griffons nie. Hulle gaan daar moet aandag skenk. Baie effektief weer aan die kant hier van die Leopards. En die telbord wat dan staan op hierdie stadium met 12-5, 15,5 minute verstreke. But that just shows you the bounce of the rugby ball. And Danrich Versaghi kept the ball in play early on. Great toes right on the edge of the line and then went to attack. And the bounce of the rugby ball is now having them to defend or play from the halfway line. Baie goeie skoppie gewees, daar so grondskoppie is baie min wat die mense dit sien, vernaam in die helfte waar daar aangeval word. Miskien net die rigting wat so bietjie misplaas was, dit kon baie meer effektief gewees het, maar nietemin, lekker om te sien die spel wat afgewissel word, nie net deur die hande gedra word nie, maar hy word ook op die voet vorentoe gedra, en dis ongelukkig nou 'n bal wat nie sy doelwit bereik het nie, spel wat teruggebring word hier in die helfte van die Griffons. The Griffons leading 12-5, 17 points scored as we approach the 16 minutes of the match. Nelspruit lyk gereed om voort te gaan met die wedstryd. Tweede skram van die wedstryd. Kom ons kyk wat gebeur hierso.
Dit is hier so aan die kant van Delary Swart. Hy gaan moet vas staan. En die jager wat 'n bietjie druk op hom toepas. En mense kan sommer dadelik sien die skrams gaan sit. Het pragtig word daar deur Stefan die Jager weer ingedruk. En hy het vir Delary Swart 'n bietjie wat hy op sy hakke dwing. Leopards steeds in besit van die bal. Onder groot druk het hulle hom verseker daar van die vaste faset af. Dit is die tweede skram van die wedstryd gewees. Goed word die bal opgedra deur HP Swart. Hy verseker die bal besit. En dan is ek Pedro. Hy se kansluiting daar aan die oorkant. Skuman Werner wat 'n bietjie besig gehou word. Leopards vir die bal agtertoe verloor het daar die aangee. I've been impressed with Zolamati. His hands were good. He's a driving force around the cleanups. Very intelligent player. Pragtig word daar deur die lyn gesny. En hy gaan doellyn toe. Niemand gaan hom voorkeer nie. En dit is daar aan die kant van Skuman Werner Skuman wat pragtig hierso van die halflyn af. Hy soek die binnengaping. Hy maak op so regte fop aangee. Hy besluit hy hou die bal en hy trek net die onder sy teestanders uit en is die verdediging, kruisverdediging wat nie kom bykom nie en hy draf gemaklik oor die doellyn. 2-3 wat aangeteken word hier deur die Leopards teenoor die Griffons. Alhoewel dit heeltemal teen die verloop van die spel is. Griffons wat baie balbesit verseker het en uitstekend word daar afgerond deur Werner Skuman. En ek dink dit is 'n man om dop te hou want as hy 'n gaping sien, dan trek hy die bal oop. Hy wat ook 'n hand gehad het daarso in die 3 wat aangeteken is deur Frikkie de Tooy bietjie vroeër in die wedstryd en dan sit Kipero Sherwin. Hy gaan die doelskop waarneem hier van die kantlyn af. Paljoenkant van die veld. Lekker hardloop rugby wat ons sien hierso in die eerste helfte vroeg in die wedstryd. 17,5 minute verstreek, 'n doelskop wat waargeneem word. Hy tref hom met die regtervoet. Wat gaan hy maak? Ja, hy jaag hom deur die makke deur. Dit is 'n Sherwin Kipedou en hy voeg verdere 2 punte vir sy span by. Is die Leopards wat gelyk trek hier met die Griffons met 12 punte elk. En opwindende wedstryd wat voorlê. En is die Griffons wat so bietjie aan die trierad is op hierdie stadium. Leopards wat 'n rukkie gevat het om toe te tree in die wedstryd. Lekker hoë skoppie daardeur vir Sagie. Baie goed in die hande gekry, CJ Kutse hier aan die kant van die Griffons. Met 'n afskop is dit van kardinaal belang, net soos in 'n lyn staan om die bal terug te wen. Goeie grondskoppie wat deurgeplaas is. Aan die oorkant is dit 'n prol, Lloyd April. Hy het 'n bietjie mistas, maar hy was gelukkig agtertoe. Hy pas druk toe, dan is dit ook Philander. Hy skop die bal daar in die doelgebied in. Dan word daar gepyp kan. Dit is nou vir Pretorius, Duan Pretorius. Pragtig word die bal hier in die helfte van die Leopards uitgejaag. Vinnige lynstaan wat plaasvind. Dan is dit ook nou Mafu. Hy dra die bal vorentoe. Dis Kwesi Mafu. Hy word grond toe gedwing. Dan is dit weer daar April. Nee, is Kipero. Hy sit hom op die regtervoet. Jaag hom oor die kantlyn. Ja, hy het hom in die doelgebied ingejaag. En eerste by is dit dan ook Dominic Smit aan die kant van die Griffons. Leopards Hulle putting speel lots so 'n of bietjie woer daar aan die oorkant. Leopards, sorry, Johan. The Leopards putting pressure on the Griffons, deciding to play in their half as much as possible, and that was a really well thought through kick. Momentum wat so 'n bietjie geswaai het hierso in hierdie wedstryd. Aanvanklik was dit die Griffons wat die voortou geneem het. En hier kom 'n lekker skepskopjie deur Javon Juris. Ja, ekskuus tog. Deur Kipedou Sherman, hy word afgestorm. Tog word die bal verseker hierso deur Mansfield. Hy speel 'n wakker wedstryd. Skeieregter is nie heeltemal tevrede nie. Leopards wat 'n bietjie aan die bal klou en vinnig afgesak daar op die bal was dit dan skoor, HP skoor hierso aan die kant van die Griffons. En is Juris so 2-3 tree binnekant die kantlyn.
tussen die 10 meter en die 22, jaag hy die bal op die regtervoet. Oor die kantlyn, prachtskoppie wat hy hier afjaag met sy regtervoet. En hy verplaas die spel tot binne die 22 meter van die Leopards. Keisregter wat sê daar so rukkie wat hulle gaan waterbreek neem. En George, jou insaag op hierdie stadium van die wedstryd? As discussed at the start of the match, the guys that come out to play, they've got nothing to lose. They want to end up with this tournament third place. It will be a great achievement, but as you can see, 12 all, everybody's running around looking at it, and they're all running to the shade now because of the heat. So has been tradition with this Airlink Cup. After every 20 minutes there's needing a water break. Playing in this kind of heat, especially in the Lowveld, it's a requirement. We have to look after our players, the players' health, but also I think the referee's health. He's had a good game so far. We've been quite impressed with him. But what we have been impressed with is with the Leopards team, the combination of their forwards. Marty and Mafu have actually driven it up, well supported by the rest of the guys. And then on the Griffin side, you've got Jamin Juries, who's been controlling the match. But I've really been impressed with Danrik Versace, combining with Duan Pretorius in the back line just to get them to go forward. We're looking forward to the next 20 minutes of the first half here at Nelspruit Rugby Club in Bombela, one of the most beautiful cities or metropolitans in South Africa, right next to the Kruger National Park. It's a great place to come and visit. And all the teams that have come down here were relaxed when they arrived. They've enjoyed this tournament, and we're really grateful again, as we've said before, to our sponsors, Sinta Plant Services and Airlink. It's been important, and they stood up when Morris and Jimmy went to them and discussed this great concept, and Sinta Plant Services said their word, and the Airlink, as a main sponsor of the Pumas, the Airlink Pumas, also supported it. So it's been fantastic for the team. We just about to start the second half of the first half, so let's see what the scores get end up here. At the moment it's 12 all. Johan? Ja, spel wat vat is, dan is Juries. Hy soek aansluiting daar so by Versace, die kry hy, dan word die bal vinnig wyd gesit daar deur Pretoria se hande. Duan Pretorius aan die oorkant, dit is dan Vers Keanu Vers wat grond toe gebring word. En ek dink dit was 'n welkome waterbreekie gewees hier vir die spelers. Ek dink dit is baie warm daar buite in hierdie opsig dat dit die humiditeit hoog is. Bal, Griffons, bring hom hier na die paviljoenkant van die veld toe. Vinnige voete, dis 'n man wat weet hoe om sy hakskene vir die oppositie te wys, en hy dryf doellyn toe. Skeieregter wat sê die bal is vorentoe verloor, terwyl Dominic Smit daar oor die doellyn gegaan het, maar pragtig het hy binne toe afgetrap, het eers buite toe, binne toe, maar ek moet daarby sê, die skeieregter wat die spel terugbring. He was playing advantage. Smit lyk na 'n groot faktor in hierdie wedstryd. Elke keer as die bal in sy hande kom, is daar perde aan die kant van die Leopards wat die verdediging aan betref. Juries jaag die bal daar met die regtervoet oor die kantlyn. Duidelik is hierdie spanne wat bietjie meer ondernemende rugby wil speel, bal lekker lig gee. En is die bal dan wat agter die hoekvlag uitgejaag word daar deur Juries. 'n Ongedwonge fout aan die kant hier van die Griffons. Those are the basics that in every team you've got to try and keep down to a minimum. And the advantage was right on them to control the match. But that is rugby, the bounce of the ball. Griffons wat so bietjie inisiatief weggooi. Bietjie momentum verloor, hulle self onder druk plaas.
Leopards. Van die 22 meter af is die spel wat plaas word die in die Griffons se halfgebied in. Duan Pretorius wat probeer het om die bal oor die halflyn te dra. Skeieregter is by. Ek sê nee manne van die Leopards, julle het nie julle self ondersteun met die afbreek van spel nie. Jy moet op jou voete bly, jy moet op jou eie balans bly. Jy kan nie eers op die grond steen en dan die bal probeer omwen nie. Versaghi met die linkervoet. En jaag hy die bal uit daar aan die oorkant van die veld so op die 22 meter lyn. Neffens net so binne kan die 22 meter lyn van die Leopards. Versaghi made sure that he kicked it out to keep the pressure on the opposition. That's what you've got to do now into the 22 with the line out. Wedstryd op hierdie stadium gebalanseerd. Dis die Griffons, die Novavit Griffons wat vroeg in die wedstryd die leiding geneem het op die tellbord, maar dis die Leopards. Toe hulle aan die gang kom, het hulle die bordjie so bietjie verhang om die tellbord gelyk op te trek. Pragtig is en dan ook die Griffons wat die bal hier in die 22 meter indra. En beide September en ook Duan Pretorius wat 'n hand in die bal gehad het daar. Steeds word daar vorentoe gedryf deur die Griffons. Julius. Hy's ook op en dan word daar oorgeduik oor die doellyn. Pragtige aansluiting daar. En as Duan Pretorius, hy het sy hande op die bal wat hy daar oor die doellyn dryf. En uitstekend, dit is die Griffons dan wat die bal nie in die paviljoenkant van die veld toe beweeg, verskuif deur die hande en dan word 'n fase loskram afgedwing. En van daar af is dan Julius, hy sal vir Duan Pretorius in besit. Hy val oor die doellyn en is 5 punte wat deur hom aangeteken word hier vir die span van die Griffons. Griffons wat 'n bietjie droogte gehad het wat punte aan betref vir 'n paar minute, maar tog begin hulle nou weer speel na hulle sterkpunte toe. Keeping calm was the name of the game there, and keeping down to the basics with fast, very fast ball coming out. That made it an opportunity for the Novavit Griffons to go 17-12 ahead. Javin Juris balanseer op sy balle van sy voete. Hy kom vorentoe tref hom, hy trek hom links verby. En as die skopvoet lyk vir my wat nie heeltemal akkuraat ingestel is op die dag nie. Hier's nie 'n windjie wat so ligte briesie wat baie uit die suide uit, maar dit is nie van so 'n aard dat ek gaan sê hy dwing die bal van rigting af nie. Nietemin klein verstellingkie, miskien moet ons van my sand emmertjie opstuur. Is that how you used to kick, Johan? Net so. Ek moes maar ook verstellings doen nou, maat. Maar ek moet sê op die Eisterveld, ek het nou al 'n bietjie die makke, die palle raak geskop ook. Dit was lekker geweest, is goed om terug te wees. Bekennis wat saam met my rugby gespeel het, ook in die bestuur gestaan het hier van die Pumas, van die skeieregtervereniging, dis Steve Brits. En dan sit ook dan die Leopards wat die bal vorentoe verloor. En weerskante is eers die Griffons met die afskop. Hulle verloor die bal vorentoe en dan is dit die Leopards wat nie dit kon uitbuit nie. Hulle verloor ook dan die bal vorentoe. En dit is 'n skram wat gaan plaasvind. Kom ons kyk net weer 'n bietjie die kompetisie daar tussen Dr. Boysen en Stefan de Jager teenoor Ruben Du Plessis en Delaray Swart. Interessant hoe hierdie twee voorrye mekaar aanvat daarso in die vaste skram. George? Well, you have to be anchored by the hookers. Hopje van Square, very experienced. Tian Sile Mansfield. It's going to be interesting to see it. So far, Griffons have held upper hand in the previous three. Stefan de Jager, kyk hoe klim hy in daai skram man. Man, is dit nou vir jou sterk man daai. Pragtig word die bal dan daar agter die skram opgetel. Deur Hopje Swart. Skeieregter sê ook as van die kant af ingedryf hierso deur die Leopards. En hy is heeltemal tevrede daarmee nie en terwyl net so is dit dan die Griffons wat 'n bietjie druk gaan verlig hê. Juries sit hom op die regtervoet, gaan na die kantlyn kry. Ja, hierdie keer maak hy seker. En die spel wat verplaas word tot so 8 meter binnekant die halfgebied. Hierso van die Leopards. The importance of the scrum is there to be seen when you see the match like this. The power of the Griffons of coming through, and you have to admire the way that rugby is played with all the different shapes and sizes, so that everybody has an opportunity to play this beautiful game. Stefan de Jager wat die hele skram
intimideer daar met sy fisieke teenwoordigheid. Lekker sterk voor hy loskop hier so aan die kant van die Griffons. Leopards kry hulle verdediging daar aan die oorkant, dan 'n pragtige bal wat deur Versagie versprei word. Hy word Pretorius in besit gestel. Hy word voorgekeer daar in die middelveld deur Benari en Skuman. Kom die bal tog hier uit aan die kant van die Griffons. Hulle word so bietjie teruggedwing. Hulle bly agter die voordeellyn. Nog nie daar oorgekom die Juries. Kry aansluiting daar met Versagie. Hy kry vir Pretorius. Die word so op die 22 meter deur die Leopards voorgekeer. Dan word die bal vorentoe verloor. Is ongelukkig Juries wat so 'n bietjie laag aangee gegee. Daar so skeieregter is heeltemal tevrede. Vinnige dikskoppie. Dit is Kipedo. Hy wil die spel in die gang kry hierso. Hy word grond toe gedwing. Skeieregter sê as hy 10 meter gehandhaaf nie. En uitstekend gedink daar deur Sherwin Kipedo. Deur middel van vinnige tiskoppie wat hy geneem het, hou hy die Griffons so bietjie aan die raai en vat die momentum weg daar. And gained an extra 10 meters for his team. Very good side kick. Lloyd April, hy sit hom op die regtervoet. Ja, gemiet tussen die 10 tree en die 22 meter aan die kant van die Griffons op hoofpaviljoen kant van die veld uit. Griffons wat bietjie sukkel met hulle lynstaande. Miskien so 'n bietjie tydsberekening daar. Mansfield. Kyle Mansfield kry sy springers. Daai ene was 'n bietjie skeef geweest. Skeieregter is daar. Hy sê is voordeel keuse. Scrum of lynstaan. Griffons lyk vir my op hierdie stadium omdat hulle so goed vaar in die scrums. Yeah, and they were only going to call for a scrum after their dominant display so far. Definitely. En dan is dit Stefan de Jager daar. Hierdie man het 'n baie groot invloed op hierdie wedstryd, op hierdie stadium, want dit is tog verslag van rekening waaroor die vaste fasette gaan. As jy daar domineer, dan gee jy vir jou eie span baie groot en goeie momentum. Juries. Baie goed beheer deur John Pretorius. En dan die bal wat uitkom, skeieregter hang sy hand uit. Hy is nie heeltemal tevrede nie. En dan sit weer eens daai man Stefan de Jager. Hy het 'n regtig ware groot invloed hier op die skram. Elke keer as die bal ingevoer word, het sy dit aan die kant van die Leopards is en of die Griffons is daai skram wat beweeg en hy gaan deur die 90, byna deur die 90 grade. En ja, ek dink al 'n blink toekoms voor vir daai man. And a fantastic kick by Joan Juries, putting the pressure right back on the Leopards in their 22. Yeah. Let's see if they can get the line out and put the pressure and turn it into point. Ongeveer so 10 meter af van die kant van die doellyn af van die Leopards. En Juries wat 'n pragtskoppie ware geneem het. Met die regtervoet verplaas hy die spel. En die Leopards wat onmiddellik weer onder druk verkeer. Telbord wat loop staan hy daar op 17-12. Hier in die begin van die Griffons. Eers is dit die Griffons wat punt aangeteken het vroeg in die wedstryd. Leopards onder druk geplaas het. Daai lyn staan bal wat nie ter hande gaan nie. Dan sit Griffons. Hulle kry maar in die middelveld. As daai bal vinnig punte toe kon gaan, daar's baie manne wat in die aanval staan op die kant van die Griffons. Die bal wat vorentoe verlore was deur die Griffons. Hulle speel in paviljoen kant van die veld toe. Pragtig word hy deur die hande gedra. Hier word langs die kantlyn afgedra. Hy tree vinnig toe, buite toe. Bal wat verlore gaan. Ai. Dit was nou 'n bal wat as hy hande toe gegaan het, was daar perde gewees hier vir die Griffons. Leopards sou los hande kon deurdraf, maar dit wys net die geleenthede wat geskep word. As hy nie ter hand gaan nie, dan kan dit jou in die voet skiet daarso. 'n Wedstryd word gewen met 'n punt. En hierdie is kardinaal van belang dat sulke bewegings afgerond moet word. 'n Verlore kans daar is sekere 5 punte. Dit kan 'n moontlike 7 punte gewees het, want daar was omtrent geen verdediging gewees hier op die kantlyn nie. After a great break by Mafu, he needed to finish that off, and we just seen he did not, but it was a fantastic great break that he had. So we're looking forward to seeing more exciting stuff from this talented young man. Kwesi Mafu, hy hardloop hier so senter teen die kantlyn af, maar is net die aangee wat verlore gaan. En dan is dit hierso aan die kant van die Leopards.
Het is April, hy kon nie die bal lekker beheer nie. Die bal wat in die vorentoe aangeslaan word en uit die onkantposisie word daar gespeel. Is die Griffons wat keuse het, wat gaan hulle maak met 'n strafskop? Is dit Kipero? Hy gaan weer die kantlyn opsoek. Die ingesteldheid van die spelers is om eerder punte te jaag as wat hulle pale toe gaan. Hulle soek die kantlyn op. Dis 'n facet van op hierdie stadium wat ek dink die Griffons so bietjie hulle momentum laat verloor as die lyn staande. Van skoor wat die bal in sit also. Hy kry tog sy springe pragtig, word daar opgebind en vorentoe gedryf deur die Griffons. Manne wat daar inpak is Olivier en Boysen van skoor. Benari van skoor wat die bal dra op hierdie stadium is Judy's by, hy het sy hande op die bal. Hy kry hom dan uit daarso in die middelveld naar Versagie toe. Hy word voorgekeer. Baie goeie verdediging. Dit is Smit wat teruggedwing word. Is dit 'n omkeer besit? Nee, is tog die Griffons Judy's. Hy soek dan aan die oorkant bietjie beperk. Daar word 'n skopjie gegee en pragtig word die bal in die hande gekry. Daardeur die Toy. Hy draaf lekker ver. Onder die bene word die bal aangegee. Uitstekende werk daarso deur die Leopards onder die bal in. Dis 3 man met die vinnige voete, Dominic Smit. Hy word voorgekeer. Bal wat afgeneem word deur die Leopards. As hy vinnig hier teen die hande afkom, teen die kantlyn, nee, is tog dan die Toy wat 'n bietjie sy voete verloor. Bal is steeds beskikbaar hierso aan die kant en dan is dit April. Kipero wat die bal in die hande het. Hy slinger hom aan die middelveld af Benadi. Werner. Dan is dit ook April. Bal wat vinnig te vinnig daar teen die kantlyn, agterlyn afgeslinger word en dan verlore gaan oor die kantlyn. Leopards wat 'n gulde geleentheid hierso verloor. Bietjie haastig met die hande. That's 3 opportunities they've lost in the last 4 minutes. Just bad decision making, but they're definitely showing they've got lots of flair and they're here to attack and play the game of rugby. Min te kies en te keer tussen hierdie twee spanne op hierdie stadium. Telling wat staan hier so op 17-12 in die guns van die Griffons. 35 minute in. Ons het so 5 minute oor in die eerste helfte. En ek moet sê werklik waar is dit hierso dan die Griffons wat baie momentum verloor as gevolg van foute wat hulle pleeg en dan is daar ook dan soos George nou reg gesê het 2 geleenthede gewees waar die Leopards nie afgerond het nie met feitelike oop doellyn. En ja, miskien is dit 'n kenmerk van die wedstryd dat die twee spanne nie afrond soos wat hulle graag sou wou nie. Griffons, hulle kry die bal in die kantlyn af. Duan Pretorius, hy probeer sy opsies opsom. Hy word in die middelveld afgedwing. Skeieregter sê dit was 'n hoogvat gewees. Griffons wat die voordeel het met strafskop wat voor lê. Daar aan die oorkant van die veld is die lynregter wat iets uitgewys het vir die skeieregter. En dan word so bietjie spel verplaas, maar tog is daar 'n speler aan die oorkant van die Leopards wat aandag nodig het van die mediese personeel af. Intussen Smit. Nee, ekskuus tog, dit is Versagie gewees. Hy sit hom maar op die linkervoet, jaag hom aan die oorkant van die veld uit. Skoor. Hy gaan weer die bal insit daarso. Hy en sy springers in die lyn staan mekaar nog nie lekker gevind het in hierdie wedstryd nie. Was 'n beter bal gewees. Keisregter sê nee, weer eens bal skeef ingesit gewees. Keuse wat uitgeoefen word daar aan die oorkant deur die Leopards. Nog so 3 minute wat oorbly hier in die eerste helfte. En 'n strafskop wat goeie gebiedsvoordeel gewen het die vir die Griffons, maar hulle kry ook nie hulle springers in die lyn staan nie. Die bal wat skeef ingegooi word daar en is die Leopards wat dan kies om die skram af te dwing. Bietjie gewaagd miskien omdat Stefan de Jager hier aan die kant van die Griffons 'n baie groot invloed het op die skrams. Ons kan weer eens sien, kyk hoe beweeg hy skram daar aan die oorkant.
Baie gelukkig is die Leopards om weg te kom van die skram af, want hulle is onder kwaai druk gewees daar. Pragtig die bal in besit gekry word hier deur Kenna Vers, maar hy het 'n bietjie die bal wild geslinger hier na die agter Duan Pretorius toe. Hy slinger hom weer terug daar aan die oorkant toe. Kenna wat dan sy voorspelers in besit stel. Griffons wat net oor die voordeellyn gekom het daar. Julius. Hy kry hom na 'n praat toe. Hulle slinger hom uit na die buiteveld toe Pretorius. Hy sit vir Krusie in besit van die bal. Die dryf 'n bietjie verder. Hy word voorgekeer. Aan die middelveld is die bal wat oorgedra word deur die Griffons. Hulle word net binnekant die halfgebied hierso van die Leopards voorgekeer. Lekker vinnige hande daar aan die oorkant. Tog gaan die bal verlore. Skeieregter is daar. Hy sê in die verdediging wat die bal wat vorentoe verlore is, dan is dit tog die momentum wat steeds behou word hier deur die Griffons. En die skeieregter wat hulle wel gaan terugloop. Hy sê nee, die bal is weerskant toe vorentoe verloor. We need to apologise to our viewers and Lionel April, playing for at number 10, fly half for the Leopards as hard as Pretorius, who's had a good game so far. Ja, ongelukkig daar, verskoning wat ons net moet aanbied, dit is 'n baie laat verandering wat plaasgevind het hier aan die kant van die Leopards. En so ons het nou die speler wat dan na die nommer 10 trui oorgevat het, dis Hardus Pretorius. Aan die oorkant van die veld is dit die Griffons wat die bal vorentoe verloor het. Nee, eerste aanslaan was gewees in die verdediging daar deur die Leopards. En Griffons wat die skram dan gaan voer met die bal, is Juries. So 'n bietjie onstabiliteit wat plaasvind op die stadium daar aan die oorkant. Met speeltyd amptelik verstreke. En die skram wat moet voorgaan, sal dit interessant wees om te sien wat die Griffons gemaak met hierdie skram. Yeah, and they're only going to do one thing. They're going to try scrum for another penalty, kick it out to the line out, and then try do the rolling maul, put down a try. Dis 10-10 wat hulle gaan poog daarom te doen, want hulle het die oorhand in die skrams op hierdie stadium. Stefan de Jager. Weer eens is dit aan sy kant wat hy druk uitoefen daar op die vaskop. En 'n skrafskop wat dan afgedwing word hierso deur die Griffons. Weer eens is daai man Stefan de Jager. Hy definitief 'n baie groot indruk en invloed op hierdie wedstryd. En 'n mens moet ook miskien nie nalaat nie. Jy weet dit gaan ook altyd oor sy ondersteuning wat hy het van agteraf in die skram, sy slotmaat en sy flank wat agter hom druk. Maar ja, hy hou definitief 'n bietjie daar vir Delarey Swart besig. Dit is nou aan die kant van die Leopards. Is Juries wat die bal oor die kantlyn gejaag het aan die oorkant. Nee, ekskuus, tog is April gewees. Hy het die bal daar aan die oorkant afgejaag. Vir hom verskoning, dit is Versagie gewees. Hy het hom daar aan die oorkant oorgejaag oor die kantlyn met sy linkervoet. Lyn staan van skoor. Hy het sy springers gevind. Hulle probeer opvorm. Hulle konsolideer. Dan draal hom 'n bietjie vorentoe. Dit is van skoor met die bal in die hand. Hy kry hom net na Juries toe. Dan kry hulle na die buitekant toe. En hy hou die bal, probeer die bal besig hou. Speel hom bietjie terug. Die bal wat verlore gaan, hy bly op die voet. Maar Fundla, hy val die bal toe. En dan steeds die bal wat los is. Hy word deurgeskop. Ek dink daai speler was voor die bal gewees. Die skeieregter het dit gesien. Philander bietjie gretig gewees om weg te trek. En toe die bal op die voet vorentoe geplaas word, is die skeieregter wat in lyn is. Juries wat die bal in die hand het. Ons trek nou al in tweede 2,5 minute in rustyd in. Hy jaag die bal hier oor die kantlyn. Dis nou Javon Juries. Ongeveer so 7-8 meter van die doellyn af hier van die Leopards. En dit is die
Griffons. Novavit Griffons wat besluit hulle wil so in die stuiptrekkings van die eerste helfte nog steeds druk toepas hier op die Leopards se doellyn. Van skoor. Van Skoor found his jumper. Taking drive, going forward. Keeping the ball, not panicking. Jury's quick ball out. Pretorius wat aan die oorkant van die veld waar die doellyn gaan, is dit die Griffons wat pragtig die bal deur die hande kry hierso. Hulle jaag hom aan die oorkant van die veld deur die hande en dit is Pretorius wat dan aansluit en met 'n verdediger hier om sy enkels val hy oor die doellyn aan die oorkant van die veld. Dis die noordoostelike hoekie en hy teken dan die soveelste 3 aan vir sy span. Dis die Griffons wat hier die halftyd dan gaan inlei met die laaste 3. Laaste sê op die tellbord en ons wag hier daar vir juries. Gaan hy akkuraat wees met hierdie doelskop wat waargeneem moet word. Tellbord wat aanskuif met verdere 5 punte, 22-12 op hierdie stadium vir die Griffons. Manne wat hier na die skaduwee toe stap, het lyk vir my of dit 'n bietjie wittig is daar buite. Juries. Hy staan gereed. Dryf hom met die regtervoet, wat gaan hy maak? Ja, hy jaag hom tussen die mikke deur en verdere 2 punte wat aangeteken word. Hier diep in die eerste helfte, eintlik in die halftyd in 7 punte wat bygevoeg word. Griffons wat besluit hulle gaan nog steeds op die Leopards druk toepas en ons sien uit na 'n winnende tweede helfte met die tellbord wat staan hier in die guns van 24-12 in die guns van die Griffons en daai 12 punte verlang is die wedstryd in die eerste helfte wat gelyk op was met 12 elk. En tog is dit dan die Griffons wat weer inisiatief en momentum teruggeneem het hier in die einde van die eerste helfte. Ons is by die SPS Airlink beker hier in Nelspruit, lekker warm ook. We have the manager director or the owner of SPS with us here, Desmond Keeling. Welcome, nice to have you here with us. Tell us, how's your experience been as part of this cup here today as well? Thanks, Robin. It's been absolutely amazing. The weather is absolutely fantastic. The people have come out here to support all the teams, and SPS feels part of this family. Well, how did that come about? How do you guys decide to get involved with the sport, with this league, and also with the Pumas? It was actually by accident, and we met up with Jimmy and Marius at our factory a couple of months ago, and it was just, we hit it off the bat, and it was absolutely amazing, and we felt this would be a good fit for us. Maybe use this opportunity to tell everybody, what is SPS all about? So SPS is an engineering and manufacturing company. We do equipment for chrome mines and some of the platinum industry, and so we decided that we would actually just branch out and just come out and into the rugby and come and see what we can do here for the boys. Do you want to venture into any favorites as part of this tournament?
No, not at this point. We're just gonna always back the Pumas 100%. So we don't want to say it too loudly. So from here, where do we go with regards to sponsorship? We know it's very important that teams all over South Africa, but especially here, get sponsorships like yours and that you get involved with that. What's your thought going forward? So when we decided to back the Pumas, we didn't take it lightly. We decided this is a long-term relationship, and I think that we're going to grow with them and they're going to grow with us, and I think there's a long future ahead with us. All right, we're looking forward to all the games here today, and especially the big one later today. But thanks for your involvement. Thank you very much. Desmond Keeling, he's from SPS, part of the sponsorship here today, and we are looking forward to a great day in Nelspruit. Go Pumas! Ricoh was founded in 1936 and has a legacy spanning more than 70 years in improving workflows and workspace for global businesses. Ricoh understands that businesses today need a digital and IT partner to be competitive. Someone who has the vision, know-how and capabilities to challenge your processes and push your boundaries to constantly ensure you have the capabilities to deliver better customer and employee experiences. At Ricoh, we are in the business of leading change at work. In practice, this means providing consultative and strategic support that helps our customers respond to the changing demands of the modern workplace. Whatever your digital journey, business size, or circumstances, we can help you achieve your business goals. Ricoh does it all: project management, change management, optimization consultancy, service management, rollout management, process analysis, integration and monitoring, implementation services, governance strategies, and fleet optimization. Motswako offers solutions, supplies and maintains the highly regarded Ricoh brand in Southern Africa. Among other things, they specialize in office imaging equipment, production printing solutions, document management systems, and IT services. Whatever your digital needs, your business size, or your circumstances, Motswako can help you achieve your business goals. They understand how people, workplaces, and technologies work and how to create a vision to meet every demand. They also ensure that change is positive for their clients' people and business. It fuels employee engagement, sparks innovation, improves security, and ensures sustainability. Motswako is very privileged to be, since 2001, the biggest Ricoh independent dealer in Africa. We have got offices across the country, and we underwrite the Ricoh products and the Ricoh values. Ricoh and Motswako offer solutions, a full range of services to be more efficient at work and to make your business modern and sustainable. Privilege to be here today to launch the Scania new buses for Citybug.
Citybug being a partner of the Pumas for many, many years as a road transport sponsor and also the sponsor of our Coaches Association. I want to thank Jacques and his team for their support and wishing them all the best with the new buses. Thank you so much. Daar sê jy welkom terug hierso in rustyd van die eerste wedstryd. Uitspeel om die derde plek in die SPS Airlink toernooi tussen die spanne hier van Griffons en die Leopards. Dis die Novavit Griffons en hulle ook dan wat die telbord lei op hierdie stadium met 'n telling van 24-12. Spelers staan hierso aan die skarriekant van die veld. Lyk vir my dis 'n bietjie warm daar buite. En tereg ook so want hier in die laafveld kan die humiditeit, die temperature en die aanvoelbare temperature nog redelik opjaag, George. Jy is beter bekend daarmee. Temperature wat nog 'n bietjie hoog is daar buite. Yep. We're talking about the low veld here. Lovely heat. Degree of humidity. Makes for very interesting rugby. But the players look all standing in the shade, so obviously they're feeling the impact of the heat. And we're getting ready for an exciting second half. After 20 minutes, the score was 12-all, and now it's sitting at 24-12. So let's see if there can be a recovery from our team, and let's take it forward. Beide spanne met uitstaande spelers op hierdie stadium, as 'n mens kan identifiseer. Leopards is daar definitief die man Frikkie de Tooi, en dan ook Skuman, Werner Skuman, Philander, Roy, dis maar die gevaarmanne daar agter vir die Leopards. En aan die kant hier van die Griffons is daar 'n man wat definitief uitstaan is, bo en behalwe Juries en Versaghi. Pretorius is dit die man Stefan de Jager. Dit is hulle loskop daar in die voorry van wat 'n baie groot invloed het op die scrums, vaste fasette. Hy gee baie momentum aan sy span. Hy het nou al verskeie strafskoppe afgedwing daarvoor. En dan ook gesorg dat hy die Leopard van momentum ontneem. Die telbord dui dit dan ook aan met 24-12 in die guns hierso van die Griffons. En dis die manne wat gereed maak onder op die veld om op te gaan. Die skeieregter in die middel. Baie goed en bewese. Sean Miller. Hy wat die spel so bietjie laat asemhaal, laat vloei. En ek moet hom gelukwens met sy vertoning op hierdie stadium. Hy doen baie goed. Johan, after the first half, who impressed you the most on the field? Sorry, Johan, the question is, after that first half, who impressed you the most from the different players? Ek moet sê, ek is baie beïndruk en dit is weer eens as ons net terugkom na die vaste fasette, die basis van die spel. Dit is die scrums en lynstaande. En 'n man wat daar uitstaan definitief is Stefan de Jager. Hy is nou nie die man wat die punte aanteken nie, maar hy stel sy spelers en sy medespanmaats in staat om die punte aan te teken. Hy gee vir hulle ook dan baie momentum aan die scrums. En ja, hy is definitief maar die uitstaande speler hierso vir die Griffons. Every scrum, the Griffons dominated. I think out of all the scrums they had, there was just one they didn't get a penalty on. So yes, definitely Stefan de Jager is a name to watch for the future. Hier aan die kant van die Leopards. Kipero
Ja, kom daar nie 22 meter in. Griffons. Bal wat verseker word daar met die loskram. Juries. Hy speel daar op kant van die veld. Weliswaar is hulle nog steeds binne kan die 22 meter lyn, maar vir baie keer speel 'n mens net vir posisie om 'n beter veldposisie te kry, om jou skopper in staat te stel om 'n beter hoek te kry, maar hierdie keer is dit Julius, hy jaag hom daar teen die kantlyn af. Pragtig onder die bal is dit Philander. Hy word voorgekeer. Keeper. Hulle kry aansluiting, dan is dit tog HP Swart. Hy het ook 'n definitiewe stempel wat hy op die wedstryd afdruk hier so aan die kant van sy span. Dit is nou die Leopards. Keeper wat nie die bal so lekker in die hande gekry het nie. Gelukkig was dit agtertoe verloor gewees. Griffons se verdediging wat nog steeds hou. Keeper hy kry hierso vir Werner Skuman. Bal wat verlore gaan. Skeieregter is by. En aan die oorkant van die veld is die kantlyne wat nie deur die Griffons gehandhaaf is nie. Skeieregter wat hulle terugroep. Baie laterale beweging gewees. En ek moet ook sê, dis baie keer vir 'n skeieregter moeilik om te besluit wanneer is die voordeel verby en wanneer nie. As al baie laterale bewegings soos hierdie lei dit noodwendig daartoe dat daar speeltyd verlore gaan. En energie natuurlik wat daarmee saam verbrand word, moontlike beserings wat opgetel kan word. Keeper regtervoet oorkant van die veld. Plaasvervangers wat plaasgevind het in halftyd. Jan Nel wat die veld gevat het. Ons gaan nou waarneem in wie se plek is hy opgejaag. Griffons onder druk, 5 meter daar aan die oorkant van die veld van hulle eie doellyn af. Goeie skopvoet daar deur Keeper. Voor in die lyn staan is dit daai einste man Jan Nel, hoog rank. Bal vir sy span beskikbaar stel. Hulle pragtig wat hulle opdryf daar met die losgemaal. En dan is dit die bal wat afgeneem word daar, die bal wat vorentoe verloor word deur die Leopards. Hulle jaag hom teen die doellyn af. Hulle soek aansluiting. Dan is dit Pretorius, Duan Pretorius. Ja, pragtig verplaas hy spel daar van sy eie doellyn af. Jaag hy die Leopards dan terug hier in hulle eie helfte, is weliswaar 'n halwe treetjie. En guldig geleentheid waar verlore gaan. Daar is die Leopards wat oor die doellyn was vir die bal vorentoe verloor het. Mansfield. Lekker groot stewige haker hier aan die kant van die Leopards. Griffons wat so 'n bietjie kan asemhaal. Hulle kom daai hulle eie doelgebied uit af. Deur middel van die voet van Duan Pretorius. Tog is dit die Leopards. Hulle beheer die bal hier in die lyn staan. Dan is die Leopards, hulle sit die bal op die voet vorentoe. Aan die oorkant is dit dan daar Keanu Vers. Hy sit dan vir Duan Pretorius in besit. Hy gee so 'n bokskopie onder die bal en daar so aan die oorkant is dit dan ook Ryan Smith. Nog 'n plaasvervanging hier aan die kant van die Leopards. Bal wat lekker hier deur die hande gaan. Steeds in besit is die Leopards. Bal wat so 'n bietjie vertraag word deur goeie verdediging van aan die kant van die Griffons. Skeieregter is tevrede met die omkeerbesit daar so deur die Griffons. Pragtig. Jaag hom aan na die oorkant toe. Die bal wat vorentoe, maar die skeieregter gaan hulle terugroep. Ek het ook gedink daai bal is bietjie vorentoe aangegee gewees. Ek moet sê lekker wakker. Assistent skeieregter daar aan die oorkant van die veld. Jy kon sommer sien hy het onmiddellik vasgesteek op daai skeieregter wat teruggeloer het so oor sy linkerskouer. Hy is ook van mening die bal was vorentoe aangegee gewees. Hy het net gewag vir bevestiging daarvan sy assistent skeieregter af. En dis die Griffons wat teruggeroep gaan word hier in hulle eie helfte in Leopards. So 'n bietjie kan asemhaal want as daai bal reg deur die hande gegaan het daar. Ek bedoel nou in terme van die voorhand aangegee was nie, sou daar duidelik perde gewees het vir die Leopards. Verdediging was maar skraal geweest.
Kwaba. Dis nou Boesley Kwaba, hy gaan die bal insit. Nee, is tog nie hy nie. Veranderinge wat plaasgevind het, seker op die laaste nippertjie aan die kant van die Leopards. Ons het nie heeltemal die regte nommers op die ry nie. En dan pragtig word die bal aan besit gesit. Dit hardes Pretorius. Skeieregter is by, hy sê die Griffons het nie eie balans gehandhaaf nie. Dwaan Pretorius wil net met die skeieregter seker maak of hulle mekaar reg verstaan. Keep it out. Sherman, keep it out. Bal op die regtervoet. Kry die kantlyn. Baie akkurate skopie. Hy jaag hom daar so 2-3 meter van die doellyn. Aan die hoofpaljoenkant van die veld. Jaag hy die bal oor die kantlyn. En die bal wat dan teruggedra word tot in die 5 meter. Is dit Mansfield. As hy sy springers kry, hierso kan 'n parry wees vir die Griffons. Toch sit die Griffons wat die bal afneem. Hulle jaag hom aan die middelveld af. Pragtig word uitstekend aansluiting gekry. Die bal wat so op die regtervoet gesit word daar deur Smit. Dan is dit Hardes Pretorius. Hy dra hom weer aan die middelveld af, byna op die halflyn. En dan is dit weer eens die Leopards. Hulle kry die bal in hulle eie halfgebied. Kortskoppie. Die word aangeslaan en die man wat uit die pad uitgeloop word daar aan die kant van die Griffons. Skeieregter sê nee, jy het skouering gegaan, jy moet jou arms gebruik. Dis nou 'n kortskoppie wat daar gelanseer was. Deur Singwandu. En hy dan ook die man sonder die bal geloop, skouer eerste in, Juries. Hy jaag met die regtervoet daar aan die oorkant van die veld uit, uitstekende skoppie daar van die regtervoet af. Van hier binnekant sy halfgebied, jaag hy die bal op die 5 meter uit van die Leopards, en dis die Leopards wat moet omdraai. En hulle gaan nou moet verdedig vir al wat hulle werd is, want hierdie bal is uit oor die kantlyn, 5 meter van die doellyn af. En is die Griffons wat pragtig, daar deur in die middel van die skopvoet van Javon Juries, die initiatief van die hand het en 'n baie goeie kans staan om punt aan te teken. Kyk, daar ook 'n foutjie wat ons gemaak het daar so met die plaasvervanging, is die trui wat omgeruil was aan die kant hierso van die Leopards, en dan is dit die Griffons wat dan punte aanteken aan die oorkant van die veld van die lyn staan af. Baie vinnig wat spel plaasgevind het daar aan die oorkant, en is die Griffons wat gemaklik terugloop. Hulle het 'n 5 punt rang geteken deur middel van die strafskop wat aan hulle toegeken is in hulle eie halfgebied. Dit is 'n Juries wat die bal met die regtervoet aan die oorkant van die veld uitjaag, 5 meter van die doellyn van die Leopards af. Leopards wat so bietjie onder druk was daar en 'n 5 punter moes afstaan. Dis die Griffons wat daai punte uitgebuit het. Juries, hy lê aan met sy doelskop. Voet is nie heeltemal so seker vandag nie. So Ryan Smith's on jersey number 21 for the Leopards. Obviously the change has been made to Hy tref met die regtervoet. Gaan hom teen die mikke jaag. Ja, hy maak so, jaag hom maar teen die kantlyn af. Jaag hom dan deur die mikke. Die puntetelling wat aanskuif van die eerste punt in die tweede helfte. En dan sit die Griffons wat 7 punte aanteken. Telbord wat aanskuif na 31-12 toe. En dit lyk of hulle so 'n bietjie van die momentum teruggekry het. En dit is duidelik te bespeer daar op die telbord. Is die Griffons hierso wat
Dan punt aanteken, eerste punt in die tweede helfte. Die Leopards wat met omdraai slag het hulle hele klompie plaasvangers op die veld gejaag. Afskoppie wat hulle waarneem. Dwayne Pretoria is op die regtervoet. Hy kry vir Philander. Hulle speel hom mee in die middelveld af. Die pedo. Hy trap binne toe, buite toe. Word vorige keer net binne kan die halfgebied van die Griffons. Bal wat dan weer agter toe geslinger word is Kuman. Lekker stewig op sy voete. Hy word teen die kantlyn grond toe gedwing. Steeds, daar was 'n man wat bal en al, die skeieregter is by, hy het ook gekyk, ek wou ook sê, daai tydsberekening was daar maar bietjie vinnig gewees. Dis nou aan die kant hierso van die Griffons. Jean Pretorius, hy het so skalkse glimlaggie wat hy daar op sy gesig het. Hy weet self, hy was so 3 of 2 aan die omkantlyn kant gewees. En dis die Leopards wat moontlik deur Keeperhou se skofvoet die kantlyn gaan opsoek en 'n kans staan om dalk 7 punte aan te teken, maar laat ons maar eers kyk wat gebeur hier teen die kantlyn. Baie goeie skoppie daar deur Keeperhou. Hy jaag hom daar so in die hoek, net voor die hoekvlaggie uit. En is die lyn staan wat gaan plaas van 5 meter van die doelgebied af. Mansell, ons Mansfield. Reg deur die wedstryd was hy nog net een keer onakkuraat geweest wat hy nie sy springers gekry het nie. Baie goeie geleentheid vir die Leopards. Agter in die lyn staan, lekker diep word ingegooi. Skeieregter is nie tevrede daarmee nie. Ek moet sê weliswaar die sterkpunt van die Leopards op hierdie stadium is hulle lynstaande en ongelukkig wat hulle nou daar groot voordeel prys gee deur nie sy springers te vind nie, die bal skeef gegooi. Maar mense moet sê dit's diep agter in lyn staan en die kanse is goed dat die bal 'n bietjie skeef kan trek op daai stadium. So they've fallen right into the trap set by the Griffons. The Griffons have been dominating their scrums. And this is another opportunity to clear the ball and get back on attack. Ryan Smith is on the field in jersey number 21. Ja, dis vir die Leopards. Hier aan die kant is dit weer die jager, Stefan die Jager aan die kant van die Griffons wat sy lip af, lek vir skram geleentheid. Kyk nou net weer daar sy invloed daar. Hy dwing die Leopards op die agtervoet en skielik word die bal omgeswaai daar deur Dwayne Pretorius. Skeieregter is by, hy sien heeltemal te veel met die skram nie. Kop wat uitgetrek is aan die kant van die Leopards. En uit is dit die man wat sy stempel afdruk. Dit is 'n Stefan die Jager. Uitstekende skrams. En op hierdie stadium is hy vir my die sterkpunt in sy span boom behalwe die vaardighede van die binne agterspelers. Is dit dan ook Stefan die Jager wat werklik ware groot invloed op hierdie wedstryd het. But the whole front row has been dominating. Stefan de Jager, Hoffier van Skoor and Dr. Boysons. They definitely dominating in that front row. We have a few changes coming on for the Griffons on the field. We have Robbie Petzer who's just come into the field in jersey number 22. Robbie Petzer spent some time in the low veld here with the Pumas, so he knows this Nelspruit Rugby Club, trained here often. Die Griffons, hulle kry die bal in die middelveld af. Dit is daar deur die hande van Versaghi. Juries. Pretorius. Hy gee so steekskoppie vorentoe, die word voorgekeer deur die Leopards. Steeds is die Griffons in besit van die bal, Juries. Hy kry hom so onder die arm uit. Skeieregter is nie tevrede nie. Hy sê die manne het daar van hulle voet af gegaan. Weer eens is die man, Dwayne Pretorius. Wat 'n paar vrae stel daar in die skeieregter.
Hulle verstaan mekaar nou beter. Lekker atmosfeer hier so aan die Laagveld. Nelspruit Rugby Club. Toeskouers wat 'n paar gazebos daar aan die oorkant van die veld opgeslaan het. Bopaviljoen wat ook redelik beset is deur die toeskouertal hierso. Die reeks wat aangebied word deur SPS, Airlink. En mens kan duidelik sien dis 'n lekker atmosfeer wat heers hierso aan Nelspruit wat die rugby aan betref. Mansfield. Bal wat gedeflekteer word daar deur die Griffons, Juries, April, hulle jaag die bal hier aan die kantlyn aan hulle eie 22 meter Dwan Pretorius. Hy sit hom op die regtervoet. Ja, nou vers. Dan is dit ook Philander. Hy kry die bal in die hande. Dan is dit Capido. Hy word 'n bietjie voorgekeer. Bal wat op die regtervoet gesit word deur Ryan Smith. Hy jaag hom weer aan die 22 meter in April. Hy's onder die bal in. Gaan nou met die linkervoet afjaag daar na die oorkant van die veld toe. Hy doen ook so pragtig wat hy die gaping sien aan die oorkant van die veld. Die bal wat rol. Philander het hom in die hande. Hy het 'n keer so 'n ligtrappie of 2 en dan word hy voorgekeer. Leopards vra in duik. Steeds is hulle in besit van die bal. Hulle speel al teen die oorkant se kantlyn af. Steeds is dit die Leopards. Agter die loskram word hulle voorgekeer. Maar wat se bietjie verlore gaan, tog kom hulle weer terug op die voordeellyn. Nou word die bal onderskep daar deur Keanu Vers. Hy het die spel baie mooi gelees. Is die Leopards wat die bal probeer lewendig hou het. En ongelukkig is dit die spelers wat mekaar 'n bietjie misverstaan het. Keanu Vers, hy kry die bal baie rustig in die hande. Hy het nie eers 'n baie groot poging ingesit om by daai bal uit te kom nie en hy draf gemaklik deur, plant hom onder die pale. Die Griffons wat hulle telbord aanskuif met 'n verdere 5 punte, George. The Leopards are trying to chase the game, and they're forcing the passes, making some basic mistakes, and it might cost them the game. But right now it's still very hot out there. There's 23 minutes left, so anything can happen. Gavin Juries, voor die pale, regtervoet. Gemaklik voeg hy nog 2 punte by op die telbord. Telbord wat aanskuif na 40-12 toe. Ek dink vir alle praktiese doelyners is die koel deur die kerk hierso. En is die Griffons wat dan hierdie derde plek na stigtelik najaag in hierdie kompetisie. Dit is die SPS Airlink kompetisie wat plaasvind. En is die finale wedstryde hier word uitgespeel om die derde plek. En is die Griffons wat op die telbord aandui dat hulle hulle hand hoog opsteek vir daai plek in hierdie kompetisie. And Joan Jury's in his 50th match has just been calm. He's been kicking very well, but the way he's been controlling the base of the scrum, getting his backline going, he's having a good game. Johan? Leopards, Capido, op regtervoet, aan die oorkant van die veld. Griffons, hulle probeer hom terugspeel, nie, buite kan die 22 meter. Juries, hy soek die oorkant op, baldraers wat van sy skouer af speel. Griffons wat duidelik die pas van hierdie wedstryd bepaal. Lekker bokskoppie daar deur Juries. Jag die bal hoog die lug in. Philander onder die bal, maar sy voete word onder hom uitgeneem in die lug. En dit is nou 'n siniese oortreding daar aan die oorkant van die veld. Dominic Smith. Maar die man in die lug speel, dis nou Philander wat daar onder die bokskoppie probeer inkom het. Sy pale word onder hom uitgehaal terwyl hy in die lug was. Capido sit hom op die regtervoet. Jaag hom weer daar aan die 22 meter uit van die Griffons aan die oorkant van die veld. En ongedwonge foute hier so aan die kant van die Griffons, George. Dis so asof hulle met ruk en stoot te speel wat konsentrasie aan betref. They've been good at the lineouts until quite recently. They're really quite happy now. They've got a water break. It's very hot out there. And I think it'll be an opportunity to refocus and make sure that they do not continue with their basic mistakes that are happening at the moment in the field. But we must give Griffons praise with regards to the power of their scrum
and how they're actually counter-attacking at every opportunity. Griffons wat die taalbord lei op die stadium met 'n baie groot punteverskil. Waterbreek wat geneem word op hierdie stadium tussen die twee spanne van die Leopards en die Novavit Griffons. Uitspelwedstryd om die derde plek in hierdie SPS Airlink wedstryd. Tweede laaste wedstryd van hierdie reeks wat gespeel word, die finale wat gespeel word tussen die Griquas en die Pumas. 'n Wedstryd wat beloof om vir 'n groot opwinding. Vorige wedstryd wat tussen die twee spanne verloor is in die uitspeelronde deur die Pumas. Hulle het met 3 punte verloor. En maar dit was weliswaar daaronder in Kimberley gewees. Ons weet mos presies wat is die tuisveld voordeel. Ek dink met die winnende spel wat deur die Pumas opgedis word en hulle tuisveld voordeel hierso, kan ons uitsien na 'n baie goeie wedstryd later vanmiddag, George. Yeah, the Pumas have the opportunity of not travelling this week, and that makes a big difference to their recovery. Driving all the way back from Kimberley last week, late on Saturday evening, some time to recuperate, get themselves ready, and they've played quite often on the Nelspruit Rugby Club, so this is a good home ground. They've had good results here. Right now, both teams are warming up behind the field, behind the poles, during the water break in the second half. Novavit Griffons are leading 38-12. The last kick, we thought it went over, but it just wasn't over. But Joe Njuri's in his 50th match is having a good game. Spelers wat weer op die veld stap. Van links na regs op jou skerm is dit dan die Griffons. En hulle gaan op 'n lyn staan waar daar waargeneem moet word in die 22 meter van die Griffons. Leopards wat bietjie druk toepas op hierdie stadium. Aan die kant hier van die Leopards is 'n definitief daai man Philander. En Frikkie de Tooi wat hulle hande hoog opsteek. Keeper Sherman met 'n baie goeie geleerde regtervoet aan hom het. Hy vind akkuraat die lyn staan die kantlyne op elke keer. En sodoende plaas hy die Griffons onder baie groot druk. Is net hulle rond net nie af op baie bewegings van hulle nie. Griffons aan die ander kant, hulle gebruik weer hulle geleentheid as hulle kan punte aanteken. Hier en daar is so 'n bietjie konsentrasie onderbreking aan die kant van die Griffons. Miskien die hitte 'n bietjie invloed daar, George. I think so. The Leopards have made some quite big changes. We've got Sinatondo Chinietti, who's come on in jersey number 23. We have a change at hooker. Alistair O'Brien has come onto the field. So let's see if they can up to the tempo in these last 20 minutes. Lyn staan aan die oorkant wat waargeneem word deur die Leopards, maar hulle heel onkonvensioneel gooi hulle hom laag in voor. Het die bal verseker, dan probeer hulle fase na fase afdwing. So kom hulle tree na tree nader aan die doellyn hier van die Griffons. Griffons wat onder druk geplaas word hier naby hulle eie pale. 2-3 meter is dit dan die Leopards wat weg is van die doellyn af. Pragtig word daar vorentoe gedryf, maar 'n effektiewe verdediging. Halwe meter van die doellyn af. Die is nou Leopards. Gaan hulle oorval aan die oorkant. Hulle word in die lug gehou, teruggedwing. Skeieregter is by. Aanhoudende druk wat daar deur die Leopards toegepas word op die doellyn van die Griffons. So 'n paar meter net links van die regte paal. Griffons, hulle speel hom af. Kipiro. Hy kry daar vir Skuman. Hulle probeer die bal dan wyd kry. Hierso, hy word in die lug gehou. Dit gaan Pretorius wees. Hy word net gestuit kort van die doellyn af. Roan Smit of Ryan Smit. Hy kry die bal geplaas daar na die binneveld toe, steeds Leopards wat in besit is van die bal. Hulle kon nog nie dit reg kry om oor die doellyn te gaan nie. Hulle slaat hierdie kant toe, daai kant toe. Dan word daar vorentoe gedryf, steeds kort van die doellyn. Baie goeie effektiewe verdediging daar deur die Griffons. Binne toe gesny deur die Leopards. En dan die bal wat verlore gaan van Philander se hande af, maar die skeieregter sê daar was reeds so 'n oortreding op die verdedigingslyne hier aan die kant van die Griffons. En die spel wat dan teruggebring word hier net van die hoofpaviljoen se kantlyn. Feitelik 'n meter en 'n half binneveld toe.
van die kantlyn af. Hardes Pretoria is hier teen die kantlyn wat byna oor is. Hy word weliswaar van die doellyn af teruggeduik. Hy het van die eerste helft af van loskakel af het hy geskuif na vleuel toe. And Alistair O'Brien is going to throw in his first line-out ball. Ryan Leopards were Smith. strong on that first half. Let's see what happens. Ryan Smith, tikskoppie van die strafskop af. Is die Leopards wat 'n fase probeer afdwing. Baie goeie effektiewe verdediging daar deur die Griffons. Hulle verdedig hulle lyn, doellyn met alles wat hulle het. Tog die Leopards. Hulle dra die bal nog steeds daar na die middelveld toe. Elke keer as dit so 'n tree of wat nader aan die doellyn, dan sit Kipperou. Hy sit hom op die regtervoet so lekker lig. Ja, die bal wat vorentoe verloor word aan die oorkant, die bal wat vorentoe aangeslaan word. Skeieregter gaan hulle weer terugroep. Dis nou vir die afgelope paar minute hier aan die kant van die Leopards wat hulle net nie kon regkry om oor die doellyn te kom daar van die Griffons nie. Weer is 'n Dwan Pretorius. Hy doen navraag daar by die skeieregter. En 'n mens moet verstaan, dit is die Griffons wat onder druk is vir die afgelope paar minute. En is die Leopards wat genadeloos aanval. Hulle kry dit net nie reg om oor die doellyn te kom nie. En iewerste gaan daar kaarte begin rondloop hier as jy vir my vra. Dis oortreding daar oortreding. Ryan Smith. Tekskoppie. Baie goeie aansluiting daar deur die voorspelers. Hulle verseker die bal. En tog sê die skeieregter hulle het van hulle voete afgedryf en die bal te lank vasgehou. Baie goeie mededinge daar deur die Griffons. Uiteindelik kry hulle dit reg om die druk te verlig op hulle eie doellyn. Hulle wat so stiere verdedig het om hierdie span van die Leopards weg te hou van hulle doellyn af. Dondre Delput was able to do that turnover to keep the Griffons play going, but unfortunately the line-out kick wasn't successful. And now we're going number 7, Kwesi Mafu on the drive. He runs like a loose, well, he is a loose forward, but he runs like a wing. Let's see if this pass will stick. Inside he goes to Hardes Pretorius, who keeps the ball alive. The Leopards are back on attack. Daai bal moes vinniger deur die hande gegaan het daar as 'n klompie spelers van die Leopards aan die buitekant. Tog het hulle besluit om binne toe te breek met die bal. Hulle word net dus kan die doellyn voorgekeer. Steeds die Leopards en hulle gaan oorval. Dit is Ruben Dreyer. Hy het bal in die hand. As ek die man se nommer reg het daar op sy rug. Chris Vermaak kom as herstel. Dis Chris Vermaak wat binne toe sny daar. En die bal wat vinnig deur die hande gegaan het. Chris Vermaak wat oor die doellyn val, net so regs van die regter reg op paal. Volgehoue drukkie aan die kant hier van die Leopards. En dit is die Griffons wat uiteindelik meegegee het. Mislukte doelskoppie daar van 'n strafskop, ek bedoel 'n strafskop, 'n kantlynskoppie wat misluk het aan die kant hier van die Griffons. En dan sit ook aan die kant van die Griffons. So Eric Herbert made the changes that have been proved successful as the Leopards are starting to crawl their way back into this match. 15 minutes left to go. Tsoko Chakalase, as ek dit reg uitspreek, hy het veld gevat hier aan die kant van die Griffons. En ook Wikus Nieuwenhuis wat nou agter die paal staan. Suksesvolle skoppie daardeur Kipperou vir die Leopards en die telling wat aangeskuif het na 38-19 toe. En die guns nog steeds hier van die Griffons. Griffons wat vir 'n hele klompie minute onder druk was daarso George en hulle moes uiteindelik het hulle meegegee wat hulle verdediging aanbetref. Some more changes made by Eric Herbert onto the field in jersey number 25 is Bula Kaba. And coming off the field is Hardes Pretorius. Looks like he's injured, carrying an injury. Versagie lekker hoë hangskoppie gewees met die afskop. Tog is dit die Leopards wat pragtig onder die bal ingekom het. Hulle gaan nie meegee nie, is Kipperou, hy het op loskakel die posisie ingeneem, jag hom met die regtervoetveld af. Dwayne Pretorius. Of is dit Duan Pretorius, hy het onder die bal ingekom, hy probeer 'n binnengehaping kry daarso, die word voorgekeer. Steeds in besit, Juries.
Hulle speel nou na die oorkant van die veld toe, maar hy word teen die kantlyn. Is dit Smit wat uitgedwing word? Nee, is nie Smit nie. Is Phillies, Randy Phillies wat daar oor die kantlyn gedwing word. Ons moet net kop hou met die plaasvervangers wat hier opgedraaf het. Toe daar 3 aangeteken is deur die Leopards agter die palle, was dit nie altyd duidelik watter nommers is nou op die veld nie, maar ja. Randy Phillies is aan die oorkant van die veld. Vleuelposisie ingeneem. Ek sien vir Robbie Petzer is ook op die veld. Hy dra die nommer 22 trui. Hier vir die Novavit Griffons. Lyn staan net by kan 'n halfgebied van die Griffons. Leopards wat insit. Bal is nie so lekker suiwer nie, word afgeneem deur die Griffons. Jaag hom in die middelveld af. Lekker kom die bal deur die hande. Dwayne Pretorius. Binne toe word daar gesny. Hier aan die kant van Keanu Vers. Bal wat verloor word deur Juries. Kipirou, regtervoet vir die Leopards. Op die kant van die veld. Is dit Versaagie wat onder die bal is? Hy besluit nie, hulle speel nou na die oopkant van die veld toe. Lekker verre hardloop Phillies. Hy kry aansluiting aan die binnekant daar van September af. Julius. Versaagie. Pretorius. Dan kom hulle weer aan die kant van die Smit. Hy speel weer binneveld toe, weer Pretorius. Juries, hy kry nie aansluiting aan die binnekant nie. Dan sit tog die manne hier van die Leopards wat in besit is van die bal. En die skeieregter sê dit is die Leopards wat die bal op die grond vashou. 2-3-5 tree, daar word teruggepraat. Skeieregter sê nee wat kerels. Ek gaan julle kans gee om verder daar te dink 10 tree nader aan julle eie doelpale. Is dit dan Juries wat bal in die hand het? So that's the second turnover that Dondre Dalport's done since he come into the field. It's having an immediate impact. Versaagie. Regter, bedoel linkervoet. Ja, gaan pragtig oor die kantlyn. 5 meter weg hierso van die Leopards se doellyn af van die paviljoenkant van die veld. Suidoostelike hoekie. Heel regs op jou skerm. Is dit dan die Griffons wat die voordeel het. Deur middel van die lyn staan ingooi. Plaasvervanger daarso wat stelling inneem. Dit is in die vorm van Delport. Dan draai Delport. Hy kry sy springers. Pragtig word opgevorm deur die Griffons. Hulle word grond toe gebring daar in die proses. Juries. Hy slinger aan die middelveld af. Steeds die Griffons. Juries. Vinnige hande daarso vir Versaagie. Hy sit hom op die linkervoet so ligskoppie daar aan die oorkant van die veld. Pragtig is dit Dwayne Pretorius wat daar onder die bal in is. En dan is dit ook die Leopards se Kipiro wat hom afneem. Ongelukkig in die proses wat hy die bal vorentoe verloor. Skeieregter dui dit dan ook aan. En hier is weer eens 'n geleentheid vir die Griffons om hulle stempel af te druk daar in die skram aan die oorkant van die veld. They have one new player on the field in jersey number 20, Kirkley Thomas, a very tall gentleman and apparently a very good scrummager as well. So potentially the Griffons are going to be dominating even more. Aan die kant van die Griffons lyk dit vir my of die hele voorhy vervang is. Maar tot hom op datum was dit daai speler Stefan de Jager wat werklik waar 'n baie groot invloed op die wedstryd gehad het deur middel van sy insette op die vaste fasette. Leopards vlak op hulle eie doellyn onderdruk deur die Griffons. Baie goeie skram, maar die hele storie stort en duie daar speel. Skeieregter speel voordeel. Pragtig voor die bal dan daar deur Petzer, Robbie Petzer hier deur Dwayne Pretorius. Dan sit Smit, gaan hy die doellyn kry? Ja, hy maak so. Gemaklik draf hy oor die doellyn. Hy het nie eers geduik nie. Hy druk net so die bus is bietjie vol. Arm in die gesig daar van die kruisverdediging. En hy draf gemaklik oor die doellyn. Maar ek moet sê, baie goeie hande daar deur Robbie Petzer. Maar die bal vinnig deur die hande gekry, die na Smit toe, of eers na Dwayne Pretorius toe en toe na Smit toe en die wat gemaklik oordraf, punt aanteken. Juries, hier weliswaar 1 meter, half meter van die kantlyn af.
gaan hy die bal stel. Ai, daar is omtrent 10 centimeter, George. Oordryf ek nou bietjie. Very accurate running to the touchline. Knew exactly where the space was to dot down. He's really impressed, has he? Juries. Wisselvallige vertoning met die skoen. Kom ons kyk wat maak hy die keer. Ja, tref van die regtervoet, maar daai nou trek ook net regs verby. Het so asof hy van binne toe of buite toe uitswaai. En So Dominic Smith's well taken try is not converted, but he's a young talent, that man. He's got speed, he's got steps off both feet. Somebody to watch in the future. Uit die skeieregters oogpunt is dit altyd belangrik dat hy die 31ste speler op die veld is en ek kan getuig daarvan in hierdie wedstryd is dit meneer Sean Miller wat hom baie goed van sy taak kwyt. Hy laat die spel bietjie asemhaal. Hy gee die spelers kans om te speel. En ek dink is 'n wedstryd van baie goeie gehalte wat plaasgevind het hier voor ons. Hy is baie, hy ken 'n strafskop toe daar teen die Leopards. En die duikslag wat hulle nie vinnig genoeg weggerol het nie. En as die Griffons wat deur 'n middel van 'n strafskop weer teen die oorkantse kantlyn kan afgaan. The third and fourth playoffs, currently Novavit Griffons leads 43-19 on the Airlink Cup, sponsored by Centerplan Services. Goeie skop hier daar aan die oorkant Juries. Hy kry die bal uit oor die kantlyn so ongeveer 14 meter binnekant die halfgebied hier van die Leopards. In die 72ste, byna 73ste minuut is die tellbord staan op 43-19 in die guns hier van Novavit Griffons. En hierdie reeks van SPS Airlink wat aangebied word hier op die Nelspruit se rugby klubvelde. En dit is baie duidelik dat die Griffons hierdie ene gaan vat, die derde plek gaan vat in hierdie kompetisie. And Delport finds his man very accurate with that throw. Net oor die voordeellyn word die Griffons vorige keer Juries. Hy kry hom hierso na Versagie toe wat 'n omhardloop. Hy word vorige keer. Weekend is Nevenhuis wat die bal verseker vir sy span daar. As die Griffons wat nog nie lekker oor die voordeellyn kom nie. Hulle word vorige keer deur die Leopards. Dan word daar binne toe gespeel deur Solani Jacobs. Juries. Hy kry daar vir Petzer wat maak of hy buite daar aangee. Hy gaan die doellyn kruis. Hy val gemaklik oor en hy teken dan 'n verdere 5 punte vir sy span en dis nou die Novavit Griffons. Die tellbord wat aanskuif na 48-19 toe. Julius wat gaan aanlei pale toe nadat Robbie Petzer pragtige kurktrekker loopie getrek het daar. Hy maak of hy buite toe aangee. Maak die lyne reguit. Hy val gemaklik oor die doellyn nadat hy so 22-23 meter ver genaal het en die lyne net reguit gemaak het. Pragtig. Word die beweging dan afgerond hier aan die kant van die Griffons. Johan, there's 5 minutes left. You mentioned his name a few times. Who do you think is your man of the match today? Ek gaan definitief, en dit is my plesier gewees om hom te aanskou in die scrums. Daai man, hy sterk loskop hier so aan die kant van Novavit Griffons, Stefan die Jager wat hom uitstekend van sy taak gekwyt het. Ek dink hy het die gang van die wedstryd geswaai met die strafskoppe wat hy afgedwing het in die scrums en hy het heeltemal die scrums heeltemal gedestabiliseer aan die kant van die Leopards. Number 1 for Novavit Griffons, Stefan Diago, has been dominating right from the first scrum. I think they got 80% of the scrums they won penalties because of the power of the man. So congratulations to him. Ongelooflike afskopie daar gewees aan die oorkant van die veld. Is dan die spelers daar van Leopards wat na die balling gekom het. Die bal ongelukkig vorentoe verloor het. Dan is dit 'n scrum wat toegeken word aan die Griffons. Met die telling staan op 50-19.
en ek dink George ons kan met sekerheid sê dat die derde plek ingeneem gaan word hier deur die Novavit Griffons. They dominated from the word go. 20 minutes into the match, it was still 12-all. But as we were talking about earlier on, if you can control the scrums, and if you can convert those dominating scrums into penalties, you got to put points on board, and that's exactly what Novavit Griffons did. I also think really good close runner-up would have been Jowan Uri's, very calm person, but without a doubt, Stefan de Jager was the man of the match. Ja, toekenning wat gaan dan aan Stefan de Jager. 'n baie mobiele, stewige loskopsit hier vir sy span. Dit is nie Novavit Griffons. Steeds die Leopards, hulle het die bal in besit. Hulle is diep binne in die 22 meter van die Griffons met so laaste poging wat hulle aanval doellyn toe is. Daar so 3 minute paar sekondes wat oorbly. Steeds wil die Griffons daar oor die doellyn dryf. As die Griffons se verdediging wat hou. Robbie Petzer wat sy hand oral so opsteek, dan sy agterlyn, dan is hy voor. Pragtig wat daar deurgedraf deur die Leopards. En uiteindelik kry hulle daar 'n kanaal oop waar die verdediging nie so goed was aan die kant van die Griffons nie. En dis 'n herhaalde druk wat toegepas word daar op die doellyn van die Griffons. As die Leopards wat dan oor die doellyn gaan. Chris Vermaak, ek dink is hy tweede 3 wat hy aanteken. Eers regs van die regter reg op paal en hierdie keer is dit links van die linker paal. Linker reg op paal en dit is Chris Vermaak wat sy talente tentoonstel hierso in die tweede helfte vir die Leopards. Met so 2 minute en 'n etlike sekondes oor. As jy die tellbord wat loop staan daar so op 50-24. Keeper hou. Bal gestel. Tref hom met die regtervoet. Ja, hy jaag hom deur die mikke en die tellbord wat dan aanskuif na 50-26 toe George. Dit is ook dan die Leopards wat momentum gehad het, maar hulle het nie so baie goed afgerond nie. Dit kon dalk die wedstryd andersom gemaak het. In that first half, as we mentioned, they had 2, even 3 open tries. They just had to keep the ball in hand, and unfortunately the passes didn't stick. That could have turned things, and then they had to chase the game, and we know what happens when you chase the game. You turn over the ball when you shouldn't. But I must say, Jacques Juris must be very, very happy with the way his team performed today. They came out to play. There was an enjoyable game to watch, lots of good tries. But what was really impressive was the power and the domination of the scrum. This is the Airlink Cup, brought to you by the Sinter Plant Services. We're really grateful for their support, and I can tell you the teams love this opportunity to play a tournament like this. Johan, we spoke about that early on. Any more thoughts about this competition? Ja, verseker wil ek net die wedstryd afsluit tussen die Novavit Griffons en die Leopards. Die daar van Noordwes af, tellbord wat dan aan die guns van die Griffons is 50-24. Die Griffons word dan in die derde plek in hierdie kompetisie op ys wat geborg word deur SPS Airlink en ja, baie goeie spel wat ons gesien het hiervoor. Beide spanne wat bereid was om die bal te dra, pragtige drie wat aangeteken was en ook soms was daar momentum wat verloor was aan die kant hier van die Leopards, maar 'n baie goeie wedstryd. Ons sien uit na die finale. Dit sal tussen die spanne wees van die Pumas en die teen die Griquas. Ons praat later. Die eindtelling tussen die twee spanne vandag, 50 vir die Griffons, 26 vir die Leopards. Wat 'n fantastiese wedstryd en ons wil graag vir Stefan sê, man of the match, baie geluk aan jou. Hoe was dit vandag gewees daar op die veld? Baie dankie, ja, het was baie warm, baie fisiese game, maar ja, ek is bly ons kon die seisoen eindig met 'n wen. In die algemeen die wisselwerking tussen voor en agter, het julle as 'n span goed saam gespeel. Wat was jou indrukke? Ja, nee, het was baie goeie wedstryd. Ek voel ons het op set piece of scrums en lyns aan baie gefokus en dit afbetaal. So ja, ek is baie bly met die telling. En ons vra asseblief vir Janine van SPS om vir ons die beker te oorhandig, oftewel die check te oorhandig vir man of the match.
Terwyl ons foto's neem en gereed maak, gaan ons ook vra dat die kapteine van beide spanne gou hier na voor kom. Ons het vir HP Swart van die Leopards om ook met ons te kom gesels. Thanks Janine. HP kom gesels gou met ons. Lekker wedstryd hier in Nelspruit. Ek sien dit is lekker warm. Wat is die omstandighede vir jou? Nee, dit was maar oral warm waar ons gespeel het, maar die immuniteit is nogals rof hier so. Maar ons het baie geniet, ja, hardloop rugby en so hitte, koue man. Maar ja, wat is baie lekker. Sien julle uit as hierdie toernooi uitbrei en julle kan verder gaan om nog meer te doen as julle kan terugkom 'n volgende keer? Absoluut. Is lekker om ons manne teen so kaliber spanne te jol. Ja nee, ons geniet dit om tegnieke te sien en wat in die kamp aangaan. En ja, ons is nogals tevrede, wel nie tevrede met die telling nie, maar tevrede met die kompetisie, ja. Ja, tyd vir 'n yskou enetjie. Dankie vir die saamgesels. Dankie. Ekskuus. Ons het vir HP daarso wat vir die kaptein is van die Leopards. Duan Pretorius, kaptein by die Griffons, baie geluk. Groot telling 50-26. Hoe was dit vandag? Ja nee, ek dink ons het vir mekaar gesê laaste game vir die jaar. Kom ons kry 'n confidence boost voor ons weer in volgende jaar ingaan en dink jy ouens het gewys as 'n span saam speel, is daar niemand wat niemand kan stop nie. Jy kon self ook 'n paar keer oor die lyn spring en 'n 3 druk daar. Hoe voel dit as kaptein om deel te wees van hierdie span? Ag, is lekker, is altyd lekker as hulle vir die opportunities gee. Dit was 'n tawwe jaar, ons het almal kans gegee. Dankie vir hierdie Airlink Cup. Dit was regtig potensiaal om almal net 'n bietjie daai experience op te bou. Maar well done to the Leopards, maar well done to ons guys en sien volgende jaar weer. Uitstekende wedstryd. Jy praat van volgende jaar. Wat is nou die volgende wat voor lê vir julle? Ek dink hulle het 'n SA Cup ding wat hulle nou aan het en dan is ons weer in die Currie Cup, so sien baie uit. Nuwe verbetering, so ons vat dit maar voluit van volgende. Alles van die beste, baie dankie vir die gesels. Baie dankie. Bly geskakel net hier op YouTube want ons gaan ook die volgende wedstryd wat tussen die Airlink Pumas en die Windhoek Draught Griquas gaan ook regstreeks hier uitgesaai word. Ons sien uit daarna. Jimmy Stone is ook saam met ons om te gesels oor die wedstryd vandag. Jimmy, eerstens net jou indrukke oor die reeks. Verseker was, is dat ons aan die gang gesit het en ek het momentaan eens geleerd het om op die gang te bly. Ons die voorsels met belang en ek dink elke span kan op die oomblik sy eie spoed sit en ons is in 'n pad waar dan die leemtes en ek dink die sukses van die projek self. Wat beteken 'n reeks soos hierdie in die groot prentjie van Suid-Afrikaanse rugby vir Engels? In die aard van die saak maak het ek nie spelers wat meer competities is. Ek kan speel in die UFC, die Cheetah speel in die competitie, ons speel in die competitie. So ek dink vir SA Rugby om daar te kan ouens meer te kan ontwikkel en groot eens van die jaar bal in elk geval jy kan so ek dink is 'n goeie toonvenster as ons weer volgende jaar kan kry dat het reg oor die land gewys word en gestream word en ek dink suksesvol. Jou wedstryd kan vandag spelers wat jy kans gee, wat is jou gedagtes rondom dit? Soos ek jou gesê het, ek moet kyk hoe jy ons ek was sterk. En is goed om ons iets op te kyk al weer. Verwag ons dat die komende stryd voorlangs en wat verwag ons agterlangs? Ja, die aard van die saak. Altyd voorlangs goed kies al vir 6-2 man te wees. Ek sien ook hulle het in bank gesê hulle het dit was sterk voor. Ja, voor Airlink is daar ook nog geen die wêreldbeker is die vaste fasette manier. Het jy kans mee wedstryd? Laaste vraag so opgewonde oor die nuwe spelers wat jy ingetrek het by die Emmy. Is dit die begin van 'n groot seisoen volgende jaar? Weet jy wat, as jy gaan kyk wat gebeur in SA Rugby, die competities van die Karibbeekers is kyk na die al die kompetering is van ons verloor baie, ons maak nie Van Borg, ek weet jy het ook 'n gesprek
rondom om mense te kry om betrokke te raak. Is jy volledig gelukkig met mense soos Airlink en soos SPS wat betrokke raak? Ja, verseker. Jy het sonder woorde in die SPS van die ongelooflike mense. Die brand is uit die net met die Pumas en dit is ver van ons af. Dit is eintlik net ongelooflik dat ons so lekker betrokke is. Jimmy Stouders, die afrigter by die Pumas en hy gesels vandag oor die wedstryd wat binnekort gaan begin, net hier op die Christelike kanaal. Griquas speler, welkom en Nelspruit, lekker te sien. Is het uitgenodigd vir die wedstryd vir later vandag? Ja, baie dankie vir die vangs. Ons het gisterand 'n lekker vangs gehad. Dit is lekker al die spanne so gekry het, 'n bietjie verstaan. Maar ja, ons is hier om werk te doen vandag. Hopelijk weer Gaan ek veel vraag oor die wedstryd later vandag, maar net in terme van die algemene reeks. Wat goeie ding vir Suid-Afrikaanse rugby, miskien hierdie vlak van die klubs? Ja, die kleiner eenhede is meer rugby wat dit is ongelukkig van meer wedstryde. Hoe pak jy hierdie eindstryd aan? Is dit om beter kombinasies te kry, strategie, of is dit vir die finaal? Dat is al niet vooral dat hij die super vuur. Dus ik heb een beetje druk op dat Iets voor de toekomst en op te gaan voortgaan? Ja, definitief. Zwaar spelen van de eerste wedstrijd van de eerste jaar. Dat het maar wat voor zijn reis in Pieter Berg van die Griquas hier vandag met ons te gesels oor die wedstryd vanmiddag. Welkom terug hierso by ons by Nelspruit se Rugby Klub waar die SPS Airlink finale aangebied word. Dit is tussen die spanne hierso van die Pumas, Airlink Pumas en dan ook van die Windhoek Draught Griquas. Die spanlyste wat ons sien hierso, eerstens is dit dan die Windhoek Draught Griquas. Ons het daar op die voorry het ons vir Eddie Davids, Janko Uys en dan Sebo Dlamini wat die vaskop gaan wees. Net agter hulle Dylan Choblom en ook Derek Pretorius. Die slotpare en die losvoorspelers gaan in Demande wees, Els en Smit. Gedigte lostrio wat die Griquas hierso aan die veld stoot. Ons kyk na die skakelpaar Alexander en Whitehead. George Whitehead wat al 'n lang paadjie kom ook saam met die Griquas. Die centerpaar wat die middenveld gaan beman, dit is Kreer en Nel, JC Nel. En dan die twee vleuels, manne met die vinnige voete, vinnige bene is Makata en Maart. En Hoefka wat dan die agterhoede gaan dek. En ons kyk hierso die plaasvervangers wat gaan opdraf, hier sekerlik in die tweede helfte. Is die Rand, Lions, Botha, Kitani, Liebenberg, Otto, Swartboy en Forshey.
En hulle sal sekere plekke opneem soos wat dit dan bepaal word deur die beserings en of die impak wat hulle gaan speel in die tweede helfte. Pumas, ons kyk hier na die Airlink Pumas, is Etienne Janneke, Klaasen en Swiegers wat die voorrye vir ons gaan beman daarso. En Paul Kirkwood wat die tweede ry uitmaak en dan die los trio gaan wees Labuskaghni, die Mazi en dan Van der Merwe. Skakelpaar is brood en swart en die binneveld gaan beman word hier deur van die Kerk en Kutse en Chabatle en Taljard wat die vleuels gaan opmaak en dan Swanepoel wat die agterhoede gaan dek hierso vir die span aan die kant van Pumas. Griquas wat die veld neem, hulle speel van regs na links op jou skerm en hulle het die wit truie aan met die strepe deur. Die Pumas kenmerking en nou die veld begin neem. Hulle het die kenmerkende pink truie aan. George, jou indrukke van die wedstryd? Live from Nelspruit Rugby Club in the beautiful city of Mbombela. The Pumas running into the field, led by their captain, Shane Kirkwood. The Airlink Cup was something that was conceptualized by the CEO of the Pumas, Maurice van Rensburg, together with the 2013 coach of the South African Coach of the Year and a man well known to many rugby players as he helped guide their careers through from the youth teams right through to the Springbok players. In the 2019 World Cup, there were 5 players who represented Mpumalanga who were there in the World Cup Rugby. The Airlink Cup has been brought to you today by Sinter Pond Services. We really appreciate their support. They are nationwide and they also have offices in Zambia and Mozambique. But today is all about the pressure that's been put onto these teams. These two teams have put pressure onto the other teams prior to the run-up to this final match. I believe it'll be a close encounter. Johan, wat dink jy? Ja, beslis so. Ek dink hier gaan 'n baie goeie wedstryd wees. Ek gaan ook nie 'n gunsteling voorspel vir hierdie wedstryd nie, maar ons kyk na die manne wat vir ons hierdie wedstryd gaan hanteer. Waar in die middelkolletjie is meneer Griffin Colby. En hier op die sy eiers wat stelling inneem by op die kantlyne. Pumas wat aan die askoppie waarneem in die vorm van Clinton Swart. Lekker hoë skoppie daar aan die middelveld af. Griquas is onder die bal. Wajid sit hom op die linkervoet. Die Maza. Lekker hoë skoppie. Weer is dit Wajid onder die bal en hy word met bal en al in besit betrap. En dan word die bal daar op die grond gespeel. Skeieregter sê jy mag nie dit doen nie. Baie mooi uitgewys daar deur die assistent skeieregter. Jana Viljoen. 'n dames skeieregter wat met rasseskrede die verhoog betree van internasionale skeieregters. So far, this tournament, Kwanda Damazo, who put that massive hit on, has been in really good fine form, as is a number of players from both the Pumas and the Windhoek Draught Griquas. George Whitehead, with all his experiences, led from the front for many of the matches. So this will definitely be a close encounter. This is our first line out, so let's see where the dominance can start in these phases. Clinton Swart, nou op die regtervoet so 'n pisanskoppie ingesit, maar die trek kom sommer dadelik oor die kantlyn. Griquas lekker hoog rank hulle. Pragtig met die bal aan die middelveld gevat deur Pretorius. Hulle vorm op. Word die bal afgespeel aan 'n creer toe, Nel wat binne te sny. Wat jy? Hy slinger hom ver daar na die oorkant toe na Maart of is dit Makata? Hy probeer binnekant te sny. Pumas wat vashou. Hulle verdedig so al wat hulle werd is. Griquas steeds vinnige hande daar deur George Whitehead. Hy kry vir Nel in die hande. Alexander
Whitehead, baie goeie samespel. Dan word daar 'n gaping oopgetrek en die bal wat verkeerd gaan. Die binne aangee wat verlore gaan en vorentoe aangeslaan word. Byna was daar perde vir die Pumas gewees. That's an opportunity lost by the Windhoek Draught Griquas. Open try line and not a successful pass. Ja, die spel wat onderbreek word hier deur 'n onnodige aanslaan of 'n ongedwonge aanslaan hier aan die kant van die Griquas. Hulle is weliswaar daar binne die 22 meter van die Pumas. Pumas wat so 'n bietjie druk ervaar. Vinnige hande daar gewees deur Alexander Whitehead. Hy kry verkreer in die hande, binne toe gesny. En ongelukkig die aangee binne toe wat verlore gaan, vorentoe verlore gaan. Eerste faset wat ons het hierso, vaste faset skram. Brood, hy gaan die bal insit. Stewig word daar gestaan met die skram. Swart, hy sit hom op die regtervoet, jaag hom in 'n lekker gaping af. Uitsteek en 'n skopie deur Swart. Clinton Swart sit hom op die regtervoet. Hy verplaas die spel hierso na so 3-4 meter buitekant die 22 meter hier van die Griquas. En dis die Griquas wat met omdraai deur as gevolg van die skitterende skopvoet daarvan Clinton Swart aan die Puma kant. But Johannes, we spoke about it the previous game. Everything works around your first phase. There was a solid scrum by the Airlink Pumas. Ross Brody, who played for Canada, put the ball out, and there was a fantastic clearance kick by Clinton Swart. Bal wat ingegooi gaan word deur Ys. Hy vind sy springer daar in die vorm van Shablom. Dylan Shablom. Ys weer vinnige hande. Whitehead jaag die bal hier in die middelveld af. Taljard. Hy kry vir Swanepoel aan die oorkant. Hy gee 'n lekker hoë skopie, jaag hom daar af in die keel van Mart. Hier sit hom ook op die regtervoet. Spel wat verplaas gaan word, die bal wat gaan rol en die spel wat teruggebring moet word hier in die helfte in van die Griquas. Griquas wat vir die eerste keer onder druk gaan wees. And that was a good clearance kick. Well run up by Etienne Tallard. He scored 3 tries last week, a hat-trick. So he's full of running, and a little bit of pressure meant that the Pumas are now just outside the 22, putting pressure on the eerste skram wat in die guns verloop het hier van die Pumas. Hulle het baie goeie druk toegepas daar aan hulle eie 22 meter. Hulle kon deur middel van die skop van Clinton Swart die bal hier teen die kantlyn uitskop. Die eerste keer die Griquas onder druk plaas in hulle eie halfgebied en van daar af ook dwing hulle dan die Griquas tot foute. Hulle skop die bal dood weer oor die doodlyn daar van die Pumas en spel wat teruggebring word so 8 meter buitekant die 22 van die Griquas aan die oop paviljoenkant van die veld. Pumas. Brood. Skeieregter is tevrede met die inslaan. Skram wat stewig staan. Brood wat vinnig skoon maak. Hulle kry aansluiting hier agter 'n Swanepoel wat onderdruk die bal probeer wegkry en in die proses die bal vorentoe verloor. A good attacking opportunity by the Airlink Pumas was lost. It is early stages of the game. We've almost 6 minutes into it. The score is still 0-0. Goeie verdediging hier deur die Griquas. Pumas wat bietjie vlak gespeel het en daardeur ook dan die verdediging kans gegee het om groot druk uit te oefen. En van daardie bal wat dan deur die Pumas vorentoe verloor is. Taljard op hierdie stadium, hy en Swanepoel wat baie goed op kombineer vir die Pumas. Alexander gaan die bal insit daar vir die Griquas. Eerste keer wat die Griquas geleentheid kry om die bal by die skram in te sit. Hulle staan ook lekker stewig. En dan is dit hier die vaskop van die Swiegers, Sampie Swiegers wat sy voete verloor. Skeieregter gaan die Griquas daar volgens beloon. Swiegers se voete wat hom verlaat het. Miskien net te ver agtertoe geskop daarso, maar nou ja, nietemin, dit is Griquas, George Whitehead. Vaardige man, hy kan met beide voete baie goed skop. Hy sit hom op die regtervoet, gaan lengte soek op hierdie skop van hom. Hy jaag hom so.
Bijna op die 10 meter in die halfgebied van die Pumas uit aan die paviljoenkant van die veld. Is het George Whitehead. Bewees met beide voete van hom. En is die Pumas wat 'n fout begaan het en dan weer onder druk is onder hul eie halfgebied. Janko Ace is throwing in, finds his man. Baie goed opgevorm deur die Griquas. Hulle dryf 'n bietjie daar na die 15 meter toe binneveld. Hulle is nog steeds vorentoe aan die gang. Die bal wat beskikbaar gestel word nie aan die kant van die Griquas, maar is die Pumas wat dit ontwrig. Hulle kry die skeieregter tel op dat die Pumas het omgeswaai. Hulle het die kanale verander op die loskram. En hy straf dan ook die Pumas daar volgens. Eerste geleentheid wat die gaan wees vir die Griquas dan om punte aan te teken. Of wat gaan hulle doen? Ja, hulle gaan die kantlyn opsoek. Is George White het die bal daar in die hand. Regtervoet gaan in werking kom. Dit is die lynregter. Assistent skeieregter Jana Viljoen wat daar voete dra tot so 8 meter van die doellyn af hier van die Pumas aan die paviljoenkant van die veld. Janko Ace getting ready to throw into the line out. He was very safe his first throw. They're on the attack. The Griquas are on the attack. Janko Ace wat sy springers gaan vind. Nee, die bal wat reg oor die lyn staan trek. En die skeieregter sê daar was 'n oortreding gewees net voor dit, fout wat begaan is. Eers het die bal lyk vir my gedeflekteer van die hand van die Griquas af. En hy het hom vorentoe verloor en toe sit die Pumas wat hom vorentoe verloor het met die toe hulle aanval beweging probeer bedryf het daar uit hulle eie 22 meter uit. Skram wat gaan plaasvind, Pumas se derde wat hulle die kans het om die bal in te sit by die skram. Dit is nou nie van die hand daar van Ross Braude. Griquas geleentheid gehad om by die lyn staan 'n baie goeie dryfmaal op te sit, maar hulle die gaan verlore omdat hy sy springer gemis het daar. Brod, sit die bal in. Swart. Nee, is nie swart gewees daai nie. Ek vra om verskoning, is Skotse. Dan kry hulle hom uit na swart toe. Hy sit hom op die regtervoet. Gaan hy die kantlyn kry? Ja, hy maak so. Spel wat verplaas word van diep binne sy 22 tot so meter 9 meter binnekant sy halfgebied. Janko Ace wat weer die bal gaan ingooi by die lyn staan. Vorige geleentheid het hy springers gemis. Miskien is daar 'n beter poging hierdie keer. Dis nou aan die kant van die Griquas. Griquas wat lekker lente handhaaf. Shablom, Dylan Shablom. Ek lyk los aan die langste man op die veld hier vandag. Dan word die bal ingegooi. Is tog nie hy wat die bal in die hande kry nie. Sy agste man Carl Els. En dan pragtig is die Griquas. Hulle bars deur daar in die middelveld. Hulle gee so kort skoppie. Baie mooi is dit daar so. Pico wanneer die bal ingekom het. Hy probeer die bal wegkry in die halfgebied van Griquas. Griquas wat weer terugdryf van die halfgebied in van die Pumas. Hulle speel na die oorkant toe. Bal wat verlore gaan in die aangee. Ongedwonge fout wat plaasvind aan die oorkant. Die spanne wat mekaar so bietjie tentatief is, George. Hulle kom nie werklik aan die gang op hierdie stadium nie. Finals are just that. Everybody's just going to feel each other out, like two boxers in a ring, just understanding exactly where they believe there's opportunities. But what we saw in the third and fourth playoff, scrums and lineouts are going to give you the phases to be able to attack from. Janko Ace aan die oorkant. Dis vir die Griquas. Hy vind sy springers. Pragtig opgetel daar deur Alexander. Hulle kry hom in die middelveld af as dit nou kreer. Hy probeer 'n breslaan vir sy span daar. Die bal wat in die duikslag vorentoe verloor word. Pumas wat goeie verdediging daar in die vorm van Wian van Niekerk. Waar die Griquas doodstuit in hulle spore. En van daar die bal wat dan vorentoe verlore gaan. It's in the Pumas scrum. Let's see how they attack it.
voor hy hierso van die Pumas, Janneke, Etienne Leanneke, Llewellyn Klaasen, Sampie Swiegers, wat hulle man staan hierso deur teen Eddie Davids, Janko Eys en dan ook Sibo Dlamini. Skramstryd wat gelyk op verloop. Baie groot druk toegepas, Clinton Swart, hy probeer met 'n oorslaan aangee, hier vir Etienne Taljaard in die hande kry, maar die bal wat verlore gaan hier oor die kantlyn. Ek praat nou van die skrams wat so gelyk op verloop, ek moet bieg, daar was wel 'n strafskop gewees deur die Pumas skram, met Sampie Swiegers wat sy voete onder hom verlore geraak het. En dit is ongelukkig so volgens die reëls, boksmaat reëls, is dit strafbaar. Maar nou ja, dit daar gelaat. Weer is dit Janko Eys. Hy met die bal en sit hier so by die lyn staan. Binne die halfgebied van die Pumas. Griquas wat druk uitoefen op die Pumas. Bal wat gedeflekteer word. Shablam, goeie hande daarna. Wat jy toe, hy gee so 'n lekker hoë hangskopie daar in die 22 meter in. Swanepoel wat baie mooi onder die bal ingekom het. Of is dit eerder Taljaard, Etienne Taljaard, hy tik skoppie vinnig. Clinton Swart sit hom op die regtervoet. George White het onder die bal. Dan draf hy vorentoe. Hy gaan 'n lekker hoë ene lanseer. Terug in die 22 meter hier van die Pumas. En die skeieregters is byderhand. Baie goeie merk wat geneem is daar deur Clinton Swart. Hy gaan so 'n piesangskoppie met die regtervoet. Waarneem die bal is nou weliswaar nie so ver uit nie, maar is effektief want dit was hier teen die kantlyn gewees. Janko Eys kry baie oefenkans in hierdie wedstryd om sy springers te vind. Hy gooi die hele tyd die bal in by die lyn staan hè. Interessant hoe die taktieke bespreek word, wie kry wanneer die battebal. Eys. Gooi hy voor in die lyn staan die bal wat deur die Pumas afgeneem word. Mooi konsolideer hulle op die bal. Malembe, who stole the ball, landed in a very bad position and is a degree of pain, but the Pumas are counteracting now. Brood wat met bal en al agter die loskram betrap word. Hulle kom nie oor die voordeellyn nie, dit is nou die Pumas. Steeds is hulle in besit van die bal, skeieregter sê maak skoon kerels, die word gedoen, Clinton net die bal in die hande. Hy sit hom op die regtervoet, hy word afgesorm, dan het hy weer die bal in die hande, hy kry sy binnagte speler van die kerk en Bian van die kerk, daar trek hy, dit is Kutsie, hy kry nie buiteaansluiting nie, en die bal wat verlore gaan. Het is 'n Basley aan die oorkant, Pico se Basley wat die bal net nie kon beheer nie, maar ek moet sê dit was 'n wilde aangee daar aan die oorkant toe gewees. En Stefan Kutsie wat amper vir sy eie vleuels weggehardloop het, baie goeie beweging wat hy reguit gemaak het daar. Hier lê 'n man van die Pumas. Ja, in die paviljoenkant van die veld op die naad van sy rug. That's Malembe who's still down, but that's an opportunity lost by the Pumas. Great attacking ball. Spelers wat 'n welverdiende waterbreek kry op hierdie stadium, baie voel hulle aan mekaar, heel tentatief. En dan die beseerde speler hier van die Pumas wat plat op die naad van sy rug lê. Ons hoop nou nie dit is te ernstig nie, maar die plankbord word opgedra. Andrei Lennard wat gereed maak om op te draf, die doen hy dan ook nou so. Malembe en Pofu wat die veld gaan verlaat as gevolg van 'n besering. Yeah, he went and poached the Griquas ball, landed funny, looked like a knee into the back by accident, but he's definitely in a lot of pain at the moment. Shane Kirkwood, the captain, has just gone across to wish his playing partner all the best.
Skeieregter wat van hierdie geleentheid dan ook gebruik maak om die waterbreek toe te pas. Dis nou meneer Griffin Colby wat baie goed van sy taak ook kwyt in hierdie wedstryd. Aan die hand ook van vaardige assistent skeieregters wat vir hom die kantlyne beman. Die Maza Kwanda die Maza, 8ste man hier so aan die kant van die Airlink Pumas. Lekker lente vir 'n agterman, maar hy's ook woelig, baie goeie op die kruisverdediging, baie goeie hande aan hom. And he's got a lot of speed. He's very fast as well. So far this whole tournament, he's played every single game. He's hard out, and he's been performing at the top level. That man's going to go places. Ja, vaardige speler wat hulle het hier op 8ste man. Nog steeds word aandag geskenk hier aan die beseerde speler van die Pumas. Skeieregter is nog nie gereed om voort te gaan met die wedstryd nie. Johan, give us some of your thoughts on the importance of this tournament. Obviously, the guys are preparing now. There's going to be a bit of time before they start playing the Currie Cup and the SA Cup only next year in March. The importance of this tournament with all the new players. The Pumas, for example, lost about 13 players between the two seasons. Ja, dit is baie belangrik in die blootstelling wat hierdie toernooi deur middel van SPS Airlink wat borskap staan. Is hierdie toernooi baie belangrik vir die blootstelling wat die spelers kry. So Pumas wat baie spelers verloor het, is 'n mens hulle moet speellyste, spanlyste moet vergelyk uit verlede jaar uit na hierdie jaar toe. Maar ook vir die ander spanne dat mense moet maar die kam skeer oor almal. Maar dan is daar 'n geleentheid vir die ander spelers wat deurkom, jy weet. Ons het so 'n groot voedingsbron aan spelerskorps hier in Suid-Afrika. Dit is net ongelooflik hoeveel spelers met soveel talent deurkom in die stelsel en aan hierdie toernooi byvoorbeeld wat hulle die geleentheid gee om op die vertoonvenster blootgestel te kan word aan die hoër unies en dan ook internasionale rugby vir daai saak. So a lot of the players that are coming through now came through the Varsity Cup. The city of Mbombela has its university, the University of Mbombela. They are now competing in the University Cup. So let's see how many young players from Mpumalanga we can bring through to see them on the higher stage. Pumas vir die bal daar het in die middelveld, spel wat weer aanvang geneem het. Na die waterbreek en die besering. Griquas wat die bal omgekeer het. Dan is dit daarso Alexander. Hy vorder ver met die bal. Hy gee hom uit na Makata, gaan hy deurdraf. Ja, die kom hier Griquas se eerste punte en dan ook die eerste punte van die wedstryd. Dis Makata. Sake Makata wat deurdraf en hy gaan onder die palle kuier. Die Pumas wat tot die uiterste gerek is wat verdediging aan betref. Hy van die kleinste gapings van gapings hier teen die kantlyn af. Dit is nou Sake Makapa. En hy draf dan deur en hy gaan plaas die bal onder die palle. Dit is nou die palle van die Pumas. That's the danger of the Griquas. The turnover ball and they attacked immediately. Baie vinnig is daar gereageer. Die Pumas wat die bal vorentoe gedra het, omkeerbesit wat plaasgevind het in die duikslag en vinnig is die bal dan deur die hande gewees daarso. Eers was dit Whitehead wat hom in die hande gehad het en Alexander en toe het Makata hom in die hande gekry en hy draf toe in die kleinste van gapentjies hier teen die kantlyn af en hy gaan plant hom onder die pale. Whitehead, hy het die bal gestel. Ook net soveel tyd wat hulle mag skop deesdae. Hy is baie gemaklik. Met die regtervoet jaag hy maar deur die pale. Telbord wat aanskuif na 7-0 toe. Twee spanne wat mekaar baie goed gehou het tot op datum of tot op tyd. 18 minute verstreke is dit dan die Griquas wat die telbord inlei met 7-0. En is die Pumas wat so bietjie gaan moet werk aan daai kruisverdediging om hierdie gapings toe te maak, maar dit gebeur as al vinnige omkeerbesit is, George. That's exactly what happens. The turnover ball, when all your backline are attacking, suddenly there's space opened, and you can't give Sake Makata any great opportunity. He's got speed, and he put it underneath the poles. Ja, Sake Makata wat lyk of hy daarvan hou om sy hakskene vir die teenstanders te wys.
Griquas wat die bal nie so lekker beheer met die afskop nie. Hulle het tog in besit van die bal. Alexander. Whitehead wat lekker die posisie ingeneem het. Kry die bal regtervoet. Gaan mee oor die kantlyn. So 10 meter buitekant sy eie. 11 meter buitekant sy eie 22 meter lyn. Goeie geleentheid vir die Pumas om druk toe te pas hier op die Griquas. Klaasen, lekker diep daar agter wat hy die bal in kry, maar die bal wat verlore gaan. Skeieregter sê, die Griquas speler is geloop sonder die bal. Dit is nou Whitehead. So bietjie konsentrasie. Onderbreking aan die kant van die Pumas. Pragtig is dit hier so. Etienne Janneke wat onder die bal is. Baie mooi teruggeval, vinnig. Wat hy teruggeval het. Wakker gewees daar van sy kant af. Anders was dit 'n baie goeie strafskop waarneming gewees deur George Whitehead. Maar ja, dis Janneke wat baie mooi onder die bal ingekom het. Hy self vir Swanepoel in besit. Die jaag hom oor die kantlyn. En is die Pumas wat weer eens nie die situasie gunstig kon uitbuit nie. Miskien is dit nou maar net so bietjie onrustigheid daar in hulle geleedere. Tuisveld. Miskien is die druk so bietjie hoog om te presteer. Janko, ys. Vind hy sy springer. Skeieregter stem saam. Bal is bietjie skeef ingesit. Dit is nou meneer Griffin Colby. Baie rustige voorkoms. Hy gee ook die keuse dan daar vir die Pumas. Wil hulle die lyn staan oorneem of skram? So Janneke, Klaasen and Zwegers, they're setting themselves up to try to turn this into a strong opportunity to attack the field of play or attack the opposition team. Interessant hoe die Griquas hulle verdediging opstel. Whitehead wat die op veelposisie kom inneem met Paul Jonkam van die veld. Pumas sukkel so 'n bietjie onder druk om die bal weg te kry. Vinnige hande daardeur Swart. Dan kry hulle aan die buitekant. Pragtig word gehardloop deur Swanepoel. Hy kry aansluiting daarso deur Pico. So Basle, hy word voorgekeer so 5-6 meter van die doellyn af. Vinnige hande. Pumas wat steeds aanval in besit van die bal. Brood. Weer Brood. Swart. Kry hy aan die oorkant die bal wat verlore gaan in die aangee en dit is van 'n Merwe Rovaldo wat ongelukkig die bal nie kon beheer nie, maar ek moet sê dit was ook maar 'n moeilike aangee gewees daar. Pumas wat 'n gulde geleentheid gehad het om punt aan te teken weer. Of eerste geleentheid aan die wedstryd. The opportunity was there to put points on the board. Wrong decision. But it was good to see the Pumas on attack. But the Windhoek Draught Griquas are up to the defense of the Pumas. Die Airlink Pumas en die Windhoek Draught Griquas wat mekaar die stryd aan sê in die finale van die SPS Airlink kompetisie. En beide spanne wat mekaar goed hou. Die kleinste van gapings wat gevind is deur die Griquas en hulle het dadelik dit omgesit in punte. Maar die Pumas op hierdie stadium wat nie heeltemal van hulle geleenthede gebruik maak nie. Griquas vir die bal in sit. So 7 meter van hulle eie doellyn af. Voorrye wat opgaan. Skeieregter stem saam. Die skram wat oor moet plaasvind. Alexander aan die kant hier van Griquas wat lekker vinnig die basis skoon maak van die skrams, van die losgemale, van die loskrams af. Gee sy span in die vorm van Whitehead, Kreer en Nel kans om die bal vinnig deur die hande te kry na hulle vleuels toe in die vorm van Makata en Mart. The Pumas are in attack deep into the 22. Jandre Leonard replaced Malemba Mpufu, who went off with an injury. Sampie Swiegers, lekker stewig staan hy op vaskop hier vir die Pumas. Alexander, Whitehead, regtervoet.
Hy kry die kantlyn so 'n paar meter buitekant sy eie 22 meter en nog steeds 'n goeie geleentheid vir die Pumas om aan te val. Klaasen, Llewellyn Klaasen wat die bal gaan ingooi. By die lyn staan vir die Pumas. Op Jan van die Kerk. Hy en Stefan Kutse wat lekker stewig vertoon vir die Pumas daar in die middelveld. Bal wat pragtig bemeester word. Baie mooi word daar opgevorm deur die Pumas. Hulle moet die beweging net aan die gang hou. Hulle doen ook dan so. Ja, ek stem saam as die Griquas wat die Pumas grond toe gedwing het daarso. Bal wat so 'n bietjie vorentoe aangegee is. Skeieregter het dit opgetel. Maar hy gaan hulle terugroep vir die strafskop van die onkampposisie af is daar ingedryf hier deur die Griquas van die kant af. En 'n uitstekende geleentheid ook weer eens vir die Pumas om aan te val. Ek dink hulle gaan dit gebruik kantlyn toe. Clinton Swart bal in die hand op die regtervoet. Paar meter van die doellyn af, George. Llewellyn Klaasen found Kwanda Demazo in the previous line-out. Let's see what options they take this time. They were definitely on the attack with that rolling maul. Namens SPS Airlink, is die kommentator, Afrikaanse kommentator Johan Heymans aan woord. Bal wat ingegooi word daar deur Klaasen. Die bal wat verlore gaan agter in die lyn staan deur die Pumas. Weer eens 'n guldige geleentheid. Pragtig word daar ingedryf deur Dlamini. Lekker sterk en stewig op sy bene. Hy word grond toe gedwing. Alexander wag vir hom. Pumas lê vlak op die omkantlyn. Verdedigingslyn. Whitehead, regtervoet. Hy weet duidelik waar die kantlyn sit. Al kry hy nie soveel afstand op hierdie stadium nie, maar hy kry die bal weg van sy doellyn af en hy help ook sy span om dan die druk te verplaas. There was an opportunity lost by the Pumas. Let's see if Llewellyn Klaasen can find his man, and let's see what the Pumas will do with this line out. Klaasen, bal in die hand. Kry sy man in die lyn staan, pragtig, weer eens. Nou moet hulle net mooi opvorm. Dan word die bal uitgegee daar deur Klaasen. Hulle kry aansluiting aan die buitekant. En dit is Kutse wat stewig gestaan het. Hy word grond toe gedring. Dan sit weer Brood. Hy kry daar vir Swart in die hande. Brood. Aansluiting in die agterlyn. Dan word daar so 'n oorslaan gegee daarna van 'n Merwe toe. Hy bly stewig op sy bene as die Griquas wat verdedig wel wat hulle kan. Hulle die bal afgeneem, omkeer besit. Gaan hulle dit kan omdraai in punte? Dalk te vroeg om te sê. Griquas, hulle kry die bal in die middelveld af. Pumas wat verdedig so al wat hulle kan. En 'n strafskop wat afgestaan gaan word hierso deur die Pumas. En die skeieregter wat tyd uitroep. Hy roep 'n paar manne nader. The Pumas were on attack, opportunity lost. George Whitehead is going to make his decision. Johan? Skeieregter so woordjie te wissel daar aan die Puma kant. En ek dink is net so 'n bietjie regstelling wat moet plaasvind daar in die dissipline. Bal wat oor die kant in gejaag word met die regtervoet daar deur George Whitehead, geleerde skopskoen aan beide voete van hom. En die spel wat verplaas word so meter buitekant die 22 meter van die Pumas. 'n Guldige geleentheid wat die Pumas gehad het. Hulle was so etlike meter weg van die Griquas se doellyn af en die bal wat verlore gegaan het, omkeer besit. En dis die Griquas wat die druk baie goed verwerk het. Hulle staan op hierdie stadium 'n meter buitekant die 22 hier van die Pumas. Dis nou die Airlink Pumas. En die Pumas sal moet konsolideer op hulle aanval. Hulle lyk so bietjie planloos op hierdie stadium. Nietemin Griquas. Alexander. Hy kry aansluiting in die middelveld daarso met Dlamini. Nog steeds is dit dan die tweede opstel wat plaasvind. Alexander gaan speel na die oorkant van die veld toe. Whitehead, vinnige hande. Hy kry tog uiteindelik daar vir Toljard in die hande, of is dit nou Pico Shabane?
Bal is nog steeds in besit van die Pumas. Hulle moet hierdie ene nou net baie mooi aan toepas. Brood, bal probeer uitkry, wat bietjie los gaan, dan is dit tog daar van die kerk. En die skeieregter wat hulle gaan terugroep vir 'n hoogvat. En is die Pumas wat teruggebring word teen hulle eie halfgebied nou met 'n strafskop vir 'n hoogvat deur die Griquas. Clinton Swart. Hy sit hom op die regtervoet. Jaag die bal oor die kantlyn aan die oorkant van die veld. Binnekant die halfgebied so 10 meter van die 22 af. Ek moet duidelik sê op hierdie stadium is dit die Pumas wat geleenthede opsit maar nie afrond nie. Hulle het nou al 'n paar keer 'n geleentheid gehad wat daar vinnige omkeer besit was aan die kant van die Griquas. En dan word hulle teruggedryf en druk word so verplaas en dan moet die Pumas nou maar net weer van voor af hard veg om weer in die halfgebied in te kom van die Griquas. Goeie drukverwerking aan die kant van die Griquas moet 'n mens by sê. Pumas. Hulle is in besit van die bal, dryf vorentoe, dan word hulle grond toe gedwing. Taljard. Hy sien geleenthede hier aan die buitekant, pragtig word daar binne toe gesny van die kerk. Hy word grond toe gedwing. The referee have been playing advantage. Let's see what the Airlink Pumas will decide to do now. It looks like they're going to the touchline and attack the Griquas again. They need to calm down. They need to just go through the phases and then the gaps will come through. Skeieregter gee die keuse daar vir die Pumas. Hulle kon binne toe of buite toe gevat het. Clinton Swart sê nie ons vat daar op die net so by die 15 meter merk binnekant die kantlyn aan die oorkant van die veld. Hy jaag met die regtervoet oor die kantlyn. En is die lynregter. Ja, skeieregter wat so 7 meter aan die oorkant se kantlyn gaan staan van die doellyn af van die Griquas. Hier is weer eens 'n guldige geleentheid vir die Pumas om punte aan te teken. Met so 8 minute oor in die eerste helfte. Is dit dan die Pumas wat aanval, pragtig word daar hoog gerank. Deur Kirkwood. Pumas wat baie mooi opgevorm het. Hulle stabiliseer net die los gemaal beweging. En hulle is steeds besig om te vorder. Steeds is daar momentum aan die kant van die Pumas, gaan hulle dit maak. Hulle is nou so 2 meter, Hans het brood. Hy kry die bal uitgeslinger hierson, dan is daar voet aangee. En die bal wat gemaklik in die hande gekry word deur Etienne Taljard. Hy's oor die doellyn. Dit is die verdediging van die Griquas wat ingetrek word met baie slim taktiese beweging van die Pumas daar in die binneveld. En die bal wat dan seremonieel hier op die regtervoet geplaas word deur Clinton Swart. En hy kry vir Taljard, Etienne Taljard wat die hele tyd sy hande in die lug gooi en wys hier's oop gaping hierso. Hy kry die bal in die hande, draf gemaklik oor en is die eerste punte vir die Pumas op die tellbord. Very organized approach from the decision to take the line out. Very secure throw in by Klaassen, controlled drive, and then the ball came out and it was organized. Clinton Swart knew exactly what he'd do. Etienne Taljard continues with his try-scoring abilities. Geleerde skopvoet daar aan die kant van die Pumas, dis in die vorm van Clinton Swart. Hy sit hom op die regtervoet, so heel nonchalant. En as die Pumas wat dan eerste punte op die bord kry, hulle eerste punte in die vorm van 'n 3. Doelskop word waargeneem hier deur Clinton Swart. Rechts van die regterreg op paal. Kom vorentoe, tref vir die regtervoet. Ja, hy jaag hom deur die mik aan die tellbord wat dan gelyk op is met 7 elk en 'n etlike minute, omtrent so 7 minute oor hier in die eerste helfte is die Pumas wat uiteindelik dan punte op die tellbord kry en die tellbord gelyk trek met 7 elk hier teen die Griquas. Griquas wat 'n bietjie druk moes verwerk. Hulle kon nie daarbey uitkom nie. Hulle is met slim spel aan die binneveld uitoorlê en met gemak is dit dan Taljard, Etienne Taljard wat oor die doellyn draf deur middel van 'n voet aangee daar van Clinton Swart af. Clinton Swart, very controlled approach to his whole match decision making. Knows exactly what he wants to do.
Very calm player. As 'n mens kyk na die uitslag van die rondom taal die wedstryd tussen hierdie twee spanne vanmiddag hier aan mekaar met 'n 3 punte verskil op die tuisveld in Kimberley en die guns van die Griquas, voorspel ek ook 'n baie gelykop stryd hierso, George. 7-all, approaching half time. It's going to be very interesting to see the next 5 minutes. Everybody wants to go into the half time ahead. Ross Brady did a great kick. And it's not going to go over the dead ball line. So the Pumas are back on attack. Bal wat doodgedruk word, inskop wat van die doelgebied af moet plaasvind. Brood het sy skopvoet daar 2 keer ingespan. Eerstens met 'n baie goeie bokskoppie gewees wat onder beheer gekry is deur die Pumas. Vinnige besit weer en toe jaag hom weer veld af daar in die doelgebied van die Griquas wat nou onder druk is. Hulle moet 'n inskop waarneem hier van hulle eie doelgebied af. Wat het? Regtervoet. Probeer lente op die bal kry. Baie mooi onder die bal in. Kwanda's back on the attack. He slipped. He's a dominating force when he gets that ball in his hand. Brood, hy kry vir Swanepoel wat die bal net op die voet voor dit sit. Asof jy daai man wat op die hande kry. Hy tel hom pragtig op. Dis weer Etienne Taljaard wat die bal baie mooi bemeester. Hy tel hom net van die grond af op en hy val oor die doellyn en nog 'n pragt 3 wat hy aanteken. Ja wat, hier is 'n man wat uitstaan hierso. Hy weet presies waar die doellyn sit. Hy weet hoe om sy akskene te wys vir die oppositie en nog 'n 5-punter wat vir die Pumas aangeteken word. A very well placed grubber through by Tina Swanepoel. Made a big difference. But Etienne Taljaard knows his way to the try line. Opwindende spel hier aan die kant van die Pumas. Dis nou die Airlink Pumas. Lyk of hulle laat hier in die tweede helfte wakker geskrik het. En die spel begin domineer, die Griquas onder druk plaas en met slim spel in die binneveld uitoorlê en dan die buitegapings opstel. En as hierdie man Etienne Taljaard wat 2 keer kon gaan afrond het vir sy span met gemak. Clinton Swart, hy het die bal gestel. In a very similar position to his last conversion attempt. Kom vorentoe. Tref die bal. Wat maak hy? Ja, hy jaag hom deur die mik en die vlaas omhoog agter. Telbord wel aanskuif na 14-7 toe in die guns van die Pumas. As die Airlink Pumas wat die laat in die eerste helfte dan die voortou neem op die telbord met so 3,5 minute oor. George, bietjie verskywing van momentum. Yes, I think the second half of this first half, the Pumas have become more structured and they're not forcing the passes and they're just playing to their strengths. Griquas lekker diep afgeskop aan die 22 meter in. Hulle moet eerder konsolideer as wat hulle probeer aanvalsgeleenthede skep uit hulle eie in 22 meter uit. Brood. Swart, regtervoet, veld af. Mart, hy bring hom hier aan die binneveld af. Hy kry aansluiting by sy voorspelers. Pragtige duikslag daar deur Roewald van der Merwe. Alexander is onder druk by die basis van die loskram. Hy plaas die bal weer terug. Griquas speel hier weer na Makata toe. Maar hierdie keer pas hulle vir hom op hier aan die klein kantjie. Alexander, Whitehead. Hy kry aansluiting daar van Stefan Smit. Maar die word grond toe gebring, dan sy weer vinnige hande, Whitehead, begaping wat gekry word, daar word vergevorder, gaan hy voorgekeer word. Nee, die binne aangeef wat verlore gaan, is die Pumas wat die bal in die hande kry, afgaan hulle grond toe, hulle konsolideer op die bal. Good defense read by Vian. He ran back, attacked it, and there's Clinton Swart going for the set-up ball to get the phases correct. Van die Kerk, hy word grond toe gedwing en aan die skeieregter wat oortreding bemerk. Hy straf die Pumas daar volgens, is die Griquas wat dan die voordeel het. Hierdie is versekerde 3 punte wat hulle gaan aanteken. George Whitehead calling for a scrum. Ja. Very interesting decision.
knowing the accuracy of that man's boot. But Reg they voor die come here to pale. play rugby. So let's see what happens with the scrum. The last scrum, the Pumas held. They were very formidable in that front row. Reg vir die pale, so dan die Griquas wat die strafskop verkies. Reg vir die pale, so dan die Griquas wat die strafskop verkies. Eerder die scrum verkies in die plek van die strafskop. En is George Whitehead wat hy roep gemaak het daar. Hy sien baie potensiaal vir sy span om punte aan te teken in die vorm van 'n 3 moontlik. Alexander, die bal in die hand. Voorrye wat stewig staan teen mekaar, 2 pakke wat mekaar aanvat. Carl Els, hy kry sy slotte in beweging. Bal word baie mooi beheer, is die voorrye wat opstaan, Whitehead. Hy kry die bal uit hier. Kreer wat voorgekeer word. Baie goeie kruisverdediging. Dan word daar baie goed afgestamp. Die liggaamsbeweging wat bietjie hoog was, liggaamsposisie. Dan sit steeds die Griquas. Hulle is weer terug hier reg onder die pale. Alexander, Whitehead, vinnige hande. Hulle gaan daar deur na die punte toe, maar die word vorige keer effektiewe verdediging deur Jan van die Kerk. Hy smoor die beweging daar met doeltreffende duikslag. Die bal wat vorentoe verlore gaan aan die aangee. Dis die Pumas wat weer in besit is van die bal. Speeltyd is verstreek hier in die eerste helfte. Dis die Pumas wat deur daai bal oor die kantlyn moet jaag. En dis die skeieregter wat sê die bal wat vorentoe verlore gegaan het. Einde van hierdie eerste helfte gaan terstand aangekondig word. Ja. Hy sê daai aangee wat vorentoe verlore gegaan het gebeur voordat die helfte verby is. En as die Pumas wat gaan kans kry om hierdie bal dan oor die kantlyn te jaag, het sy die doellyn of die doodlyn. Daar's 'n besering hier aan die kant van die Griquas wat die spel so bietjie gaan ophou na halftyd toe. After 40 minutes of playing rugby in the first week of December in the Lowveld, the guys are looking for this break, Johan. Ja nee, definitief. Lekker warm daar buite, alhoewel dit nou 'n bietjie laatmiddag is. En maar ja, ongekend. Hier diep in Desember maand in die Laagveld wat ons rugby sien. En maar is goeie rugby met 'n mens daarby sê, 2 spanne wat mekaar baie goed vashou. Die een wil nie skiet gee nie. Alhoewel die Pumas nou die tellbord lei daar met 'n 7 punte. 14-7 teenoor die Griquas. Die Griquas wat eerste punte in hierdie wedstryd aangeteken het met Makata, wat hier aan die klein kantjie deurgedraaf het om met 3 te gaan druk. Maar dan sit weer aan die ander kant Taljaard. Etienne Taljaard wat gesê het, wag 'n bietjie. Ek het ook so 'n bietjie talent om uit te stal hierso en hy gaan sommer 2 keer oor die doellyn hier vir die Airlink Pumas. 2 skitterdrieë wat aangeteken is met binnespel, taktiese binnespel wat die Pumas die Griquas uitoorlê het. En dan is dit 'n scrum wat plaasvind daar op die doellyn. Brood, hy kry vir Clinton, hy skop hom nonchalant oor die doodlyn, einde van die eerste helfte, en dit is die spelers wat dan afdraf na die kleedkamers toe om verdere beplanning vir die tweede helfte te doen.
Rico was founded in 1936 and has a legacy spanning more than 70 years in improving workflows and workspace for global businesses. Rico understands that businesses today need a digital and IT partner to be competitive. Someone who has the vision, know-how and capabilities to challenge your processes and push your boundaries to constantly ensure you have the capabilities to deliver better customer and employee experiences. At Rico, we are in the business of leading change at work. In practice, this means providing consultative and strategic support that helps our customers respond to the changing demands of the modern workplace. Whatever your digital journey, business size, or circumstances, we can help you achieve your business goals. Rico does it all: project management, change management, optimization consultancy, service management, rollout management, process analysis, integration and monitoring, implementation services, governance strategies, and fleet optimization. Motswako offers solutions, supplies and maintains the highly regarded Rico brand in Southern Africa. Among other things, they specialize in office imaging equipment, production printing solutions, document management systems, and IT services. Whatever your digital needs, your business size, or your circumstances, Motswako can help you achieve your business goals. They understand how people, workplaces, and technologies work and how to create. Dis 'n baie warm dag en die skare is opgedag vir al die ondersteuning hier, die SPS Airlink beker in Nelspruit. Marius van Rensburg, die hoofuitvoerende beampte by die Pumas. Dit moet vir julle 'n baie trotse oomblik wees om hierdie reeks te kan aanbied wat eintlik in 'n baie kort tydjie uitgedink is en van stapel gestuur is, nie waar nie? Ja, nee, definitief. Ek dink ons het in die begin was dit net 'n gedagte gewees en ek dink na die eerste wedstryde daar in Welkom, jy weet het ons gesien definitief sal 'n kind sukses wees en gisteraand, jy weet ons almal so by mekaar kom en ons gesels 'n bietjie oor die Airlink Cup. Besef ons daar's baie moontlikhede vir die kompetisie. Wat is die terugvoer wat die ander unies gee van hierdie reeks? Nee, definitief. Jy weet, ek dink ons het in die begin gesê, jy weet ons kan nie in Junie maand klaar rugby speel en dan hardloop ons die heel maand tot volgende jaar hardloop ons dan op en af op die veld. So ek dink die kompetisie help vir die coaches om te kyk na die nuwe spelers wat opgedaag het en dan ook na kombinasies aan die einde van die dag wanneer ons weer volgende jaar begin speel. Ek dink dis vir al die spanne wat die Leopards betref wat nou nie in die Karibeker gespeel het nie, dink ek is dit ook vir hulle baie goeie geleentheid om teen die Pumas, Griffons en die Griquas te speel en hulle het baie goed gedoen. Jy weet so, ek dink vir ons almal was daar iets in en ek definitief soos ek sê, is dit iets wat ons vorentoe weer kan doen. Ek het in die week gehoor dat daar planne is om dit dalk uit te brei vir volgende jaar. Wat is volgende vir hierdie reeks? Ja, volgende jaar se kalender lyk so 'n bietjie anders met SARU se kompetisies. Ons gaan vroeg SWD, die Boland en wie ook al kan kyk of ons hulle kan bybring om so 'n bietjie uit te brei, maar definitief soos ek sê, jy kan self vandag hier so sien mense wat opgedaag het wat honger is vir die rugby en iets wat ons definitief kan met sukses doen weer volgende jaar. Is daar goeie return on investment vir borge wat betrokke raak? Ja, definitief. Ek bedoel die wedstryde word op die oomblik gelivestream op YouTube en dan ook op Klapsport. Ja, ek bedoel dis baie maklik om te gaan kyk. Jy weet ons hou maar so dop om te kyk die hoeveelheid viewers daar is. Definitief iets soos ek sê waarna ons kan kyk in die toekoms. Die gedagtes ook om te kyk om supersport te betrek in die toekoms. So definitief iets return on investment vir al die borgers wat betrokke is, ja. Ja man, hou dit net hier op YouTube, dit werk vir ons. Die telling oomblik 14-17 in die guns van die Airlink Pumas. Daar's 'n tweede helfte wat voorlê. Net gou jou indrukke, wat kan ons verwag? Ja, yes, is 'n baie harde game altyd tussen die Griquas en die Pumas. Ek dink die laaste wedstryd kompeterende game in 2022 in die finale het die Pumas gewen en jy kan sien die Cheetahs is daar uit om die bordjies te verhang. Ag, sorry, die Griquas om die bordjies te verhang en ja, dit gaan nie 'n maklike een wees die 40 minute wat oorbly en hopelik kan die Pumas, jy weet, voorbly en seker maak ons wen die toernooi. Nou ja, dis tuisveld voordeel op die oomblik. Die telling nou 14-7 in die guns van die Airlink Pumas. Ons hou duim vas om te kyk wat gebeur in die tweede helfte.
Welkom terug hier in die tweede helfte van die finale van die SPS Airlink reeks. Dit is nou tussen die twee spanne van die Airlink Pumas en die Windhoek Draught Griquas. Telbord in die gunsie van die Pumas. Laat in die eerste helfte het hulle die voorsprongpunte aangeteken. 3 doele wat ons gesien het sover in die wedstryd. Griquas wat eerst het bloed getrek het. Hulle het 'n 7 punte aangeteken in die vorm hierso van Makata, wat die kleinste van gapentjies gevind het en deurgedraf het. Maar toe is dit 'n omkeer gewees daar aan die kant van die Pumas. Untitled Chapter wat deur middel van slim taktiese binnespel en daai binneste kanale van verdediging deur die Pumas die bal in die hande gekry het die op die buitewyke van die veld en hy dan deurgedraf gemaklik sonder dat enige hand aan hom gelê is. Het hy 2-3 vir sy span gaan aanteken. Pumas wat aan die telbord lei op hierdie stadium met 14-7. George, hulle het baie goed teruggekom van 'n span wat redelik huiwerig gelyk het in die begin om die telbord te lei. The second half of that first half was definitely a dominant spell by the Airlink Pumas. It was a great grubber kick through there by Tina Swanepoel to give Etienne his second try of the match. That's 5 tries in 2 matches, so he knows his way to the try line, does Etienne Talliard. Die wedstrijdbeamptes gereed om hulle plek in te neem op die veld. Jana Viljoen draf al na die oorkant toe. As dit skeieregter hier vir die skeieregter in die vorm van meneer Griffin Colby. Jana, wat ek moet herhaal, baie goed vaar op die nasionale en dan en internasionale panele. En definitief 'n vrou skeieregter om dop te hou vir die toekoms. George Whitehead vir die Griquas. Hy skop hier na die paviljoenkant van die veld toe. Pragtig onder die bal en maar dan verloor hom tog ook vorentoe. Pumas in besit van die bal. Het is van die Kerk. Hy konsolideer. Goed afgedryf daardeur van 'n Merwe. Lekker stewige flank. Groot stewige flankie aan die kant van die Airlink Pumas. Clinton Swart, hy sit hom op die regtervoet oorkant toe wat hy so lekker voet aangee. Pragtig is dit die Pumas wat na die bal in kom, maar 'n goeie verdediging gewees. Die bal wat vorentoe verloor is aan die hand van SPS en dan Airlink. Is dit vir ons 'n voorreg as kommentators, Johan Heymans. Clinton Swart varying his pattern of play, giving Etienne Talliard another opportunity to run down and dot down. Bounce of the ball didn't go their way. Scrum, Griquas. Goeie effektiewe verdediging daar aan die oorkant. Inisiatief wat hier deur Clinton Swart aan die dag gelê is om met sy voet aangee uit sy eie kwartgebied uit. Die bal aan te gee vir Etienne Talliard. En nie gunstige verloop van sake daar aan die kant van die Pumas nie. En is Griquas wat die bal voer, Alexander. Hy het hom ingesit. Hy wag agter vir sy agste man. Dit is in die vorm van Karl Els. En dan is dit tog die bal Pumas wat agter die voordelyn gestuit word, Alexander. Hy kry weer aansluiting vinnige hande daardeur George Whitehead. Binne toe word daar gesny, goeie effektiewe verdediging hierso deur Pico Sobatle. Griquas. Uiteindelik kom hulle oor die voordelyn, Alexander. Whitehead speel weer paviljoenkant van die veld toe. So bietjie rigtingloos. Weer Alexander. Whitehead probeer die bal op die voet deursit, dan word hy gedeflekteer. Dan gaan dit Griquas wees wat gaan deur hardloop. Pragtig word al ver gevorder deur Janko Huys en hy val oor die doellyn. Die bal wat op die voet vorentoe gesit is deur George Whitehead. Hy deflekteer hier van 'n Puma speler af. En dan is dit Janko
Uys wat die bal in die hande gekry het, hy draf ver en hy val oor die doellyn, teken vir sy punt aan, vroeg in die tweede helfte, 2 minute en 30 sekondes, Griquas, wat dan die gelijkmaker probeer aanteken hier in die tweede helfte. Johan, you said at the start of the match it's going to be a tight game, and now we're approaching, it's 12-14 to the Airlink Pumas. George Whitehead is such an accurate kicker. Well, I don't want to put the mockers on him. Commentator discuss sê hulle altyd, nee, George? Nee, George Whitehead is 'n man wat 'n geleerde skopskoen aan hom het. Hy is vaardig met beide voete van hom, baie akkuraat. Sy gunsteling is sekerlik sy regtervoet. Min spelers wat op vandag se vlak, en dan praat ek van hoër loure, wat met beide voete ewe akkuraat kan skop. Hy kom vorentoe. Jag hom deur die pale, telling wat gelyk optrek met 14 elk. En dan is dit so bietjie teen die verloop van die spel in, en dan ook teen verwagting in. Dis die bal wat van George Whitehead se skopvoet af, so rolskoppie wat hy wil deurgee, hy reflekteer daar van 'n Puma speler af in die hande van Janko Uys. Hy hardloop ver gemaklik met die bal in die een hand en hy val oor die doellyn, teken vir die Griquas, hulle eerste punt aan, net soos in die eerste helfte, is dit hulle dan die Griquas. Die Windhoek Draught Griquas wat eerste punt aanteken in beide helftes. Clinton White kicking off for the Airlink Pumas. Griquas stewig onder die bal en hulle konsolideer op die bal net buitekant hulle eie 22 Alexander. Whitehead, regtervoet, middelveld, Swanepoel wag vir hom, hier in sy eie 22, tel hom dan baie mooi op, maar hy gaan vir hom vashardloop in verdediging, hy isoleer homself, skeieregter is onmiddellik by, wat sê die Pumas genoeg gedoen om die bal te wen? Ja, hy sê Griquas het van hulle voet afgegaan, en hulle poging om die bal af te neem en om te keer. Pumas wat wel gedaan het, daar so 'n plaasvervanging wat opkom hierso in die vorm van Mageer, hoe spreek mense dit uit? Mageke. George? That's correct, but there was great counteracting by Clinton White to secure the ball when Tina found himself a little bit isolated. Ended up with a penalty for the Airlink Pumas. Terwyl hulle hom waarneem, is dit dan ook Sampie Swiegers wat die veld gaan verlaat, baie goeie eerste helfte gehad, en ook hier in die tweede helfte in, maar ek is seker Jimmy Stanwell sal soek 'n bietjie vars bene op die veld, en ek dink is ook die regte tyd en geleentheid om dit te doen, bal wat oor die kant gejaag word hier deur Clinton Swart, so 4 meter buitekant die 22 van die Griquas. Spel wat witplank ry, telbord wat gelyk op is. Eers die Griquas vir die eerste punt aangeteken in die eerste helfte, en toe het die Pumas, Airlink Pumas het afgerond met 2 doele. En weer eens is die Windhoek Draught Griquas wat eerste punt aangeteken in die eerste helfte. Pumas val aan, hulle is binnekant die 22 van die Griquas. Brood, onder druk kry die bal uit. Vinnige hande, Clinton Swart. Hy kry vir Swanepoel, en dan is dit daar bietjie getas na die bal deur Kutse, want die bal is agter sy rug aangegee. Skeieregter sê dis die Griquas wat weer eens van hulle voete afgegaan het. Reg vir die pale. Op die 22 binne feitelik op die 22 meter. Is dit dan die Griquas wat ekskuus tog, die Airlink Pumas wat gaan pale toe mik. Clinton Swart het die bal in die hande. Johan, Wim van Niekerk has been hard running and he's been fantastic on the defense so far. I think he's really been able to create that line of defense for the Airlink Pumas, but also on attack. He is a very strong, hard running young man. Mens kry dit in wedstryde, daai onbesonge spelers, in hierdie geval wat 'n mens baie duidelik kan sien is die senterpaar van die Pumas. 'n Mens kan sien hoe uitoorlê hulle die Griquas se agterlyn met slim speletjies daar, hulle hardloop op kanale. Clinton tref met die regtervoet, jaag hom deur die mikke, telbord wat aanskuif van die guns hier van die Airlink Pumas met 3 punte. Hulle lei dan die telbord met 17-14. Wat ek wou gesê het is dat
Jy kan duidelik sien al hanteer hulle nie die bal nie, skep hulle daai geleenthede vir die buiteagterspelers om by die bal te kan hardloop, omdat hulle slim lyne hardloop wat die verdediging intrek en vandaar dan die dreef wat aan die buitekant aangeteken word. Whitehead, afskop, speler of 2 voor die bal. Pragtig is hulle onder die bal en dit is Kirkwood hierso, Shane Kirkwood. That was the captain of the Airlink Pumas. Hier is ongelukkige oortreding, dis nie 'n 10 meter wat gehandhaaf word met 'n skop, 'n bokskop nie, skeieregter laat dit gaan. Griquas in besit van die bal, Alexander. Whitehead, hy kry daar in die middelveld af die bal wat verlore gaan vorentoe. En ja, daai moet ek sê, George, dit is jy weet die reël bepaal, as jy so 'n skoppie lanceer van 'n facet af, moet hy verder as 'n 10 meter radius gaan, anders is dit strafbaar en hierdie een is misgekyk. Ek dink so ook. The captain of the Airlink Pumas got injured just now, Shane Kirkwood. Hopefully he'll be back on his feet just now. He leads by example. Tough individual, but a very fair individual. Baie goeie uitstaande leier hier aan die kant van die Pumas. Dit is nou die Airlink Pumas, dit is Shane Kirkwood. Hy lê daar plat op die naad van sy rug. Ek glo dit sal nie te ernstig wees nie, want hy beweeg rond, hy staan op. En is 'n man wat weet hoe om vas te byt sekerlik. So kry elkeen dan ook 'n kansie om 'n bietjie water in die keel af te jaag. Is lekker warm hier buite, humiditeit is hoog. It's approaching 9 minutes into the second half, and I can tell you it's very, very hot outside there. Skram wat gaan plaasvind. Broodbal in die hand. 2 pakke wat mekaar die stryd aan sê, maar tog stewig staan teenoor mekaar. Skeieregter meneer Griffin Colby. Hy kry die 2 voorrye daar aan mekaar. Brood. Hy voer die Maza mooi gekanaliseer en dan word daar binnekanaal gehardloop, effektiewe verdediging hier deur die Griquas. Hulle dan 'n omkeer besit van die bal, woelige agterman en ook flanke hierso en Tabo en Demande wat in besit was van die bal. Hy het vorentoe probeer dryf. Skeieregter sien 'n oortreding daar, hy hang sy arm uit, maar hy speel voordeel. Whitehead vinnige hande, maak of hy gaan skop. Bal word dan uitgegee buite toe, maar dit is 'n bietjie staan en terugbal. Skeieregter gaan hulle terugroep vir 'n strafskop. Hy sê die keer is dit die Pumas, Airlink Pumas wat van hulle voet af gegaan het. Griquas kry geleentheid om die tellbord weer gelyk op te maak. Ek dink op hierdie stadium van die wedstryd is dit kardinaal van belang om maar die punte te neem soos wat jy dit kry of soos wat dit aangebied word in plaas van om flamboyante rugby te speel. Maar nee, is Whitehead, hy het besluit hy gaan die kantlyn opsoek met die bal. Hy jaag hom hier oor die kantlyn. So that's the second time the Windhoek Draught Griquas have turned down the opportunity for going for posts. With an established kicker like George Whitehead, that's unusual. The Airlink Pumas took the opportunity when it came their way. Currently leading 17 points to 14, but the Griquas are on attack. Lekker hoogbraag gerang, Griquas wat besit van die bal het. Janko Eis wat sy springer gevind in die lyn staan, is Griquas, die Pumas wat met bal gooi, Griquas dryf nog steeds vorentoe. Steeds in besit van die bal is dit Janko Eis, hy het net nou ver gedraf, begin van die tweede helfte wat hy dan oorgedraf het om 'n 3 te gaan druk. Hy val oor, skeieregter gaan die 3 toeken. Die einste persoon is Janko Eis, hulle kom hier van 'n strafskop af wat naby die doellyn uitgeskop is van die Pumas en dit is Janko Eis wat dan oordryf. Janko Eis se tweede 3 wat hy aanteken van die wedstryd. Net nou het hy ver genaal om sy eerste 3 aan te teken sommer hier aan die begin van die tweede helfte en hierdie keer word hy in besit gestel agter die losgemaal wat opgevorm het uit die lyn staan uit en effektief is dit dan die Griquas wat oor die doellyn dryf. En die telling op die tellbord dan verklein na 19-17 toe en dan moet net 'n doelskop waargeneem word deur Whitehead.
The decision by George Whitehead to go for the touchline proved the right decision. The Airlink Pumas are behind the posts, deciding and having a chat on how they're going to come back into this match. They are there. It's a very, very hot day. 8.5 minutes into the second half, and the Griquas are dominating the phase at the moment. Whitehead uit die aard van sy spel, baie avontuurlik, hy het die kantlyn opgesoek, weliswaar deur 'n besluit van sy spankaptein. Hy jaag die bal teen die paal vas, linker reg op paal. En die bal wat nie oor is nie, die telling wat loop staan dan, of bly staan op 19-7 in die guns van Windhoek Draught Griquas teenoor die Airlink Pumas. En as gevolg van die borge van vandag SPS Airlink, is dit 'n voorreg om as kommentators op te tree ook in hierdie wedstryd, aangebied by Nelspruit se Rugby Club hier in Mbombela, alias Nelspruit. En wat 'n voorreg is dit nie vir ons elke keer om sulke wedstryde aan te bied nie, veral op hierdie vlak. Spelers wat jy voor jou sien is moontlik oor 3 of 4 jaar spelers van formaat in die groter unies en ook miskien op nasionale vlak. Lekker hoë skoppie daar deur Clinton Swart aan die oorkant. Griquas konsolideer op hom. Alexander. Bal wat veld afgejaag word. Swanepoel. Monica, ja, Clinton Swart, hy sit hom lekker hoog op. Hy sit vir Swanepoel wat net nie kom bykom nie. En dan word hy ver gedraf. Dit is nou Mark. Waar gaan hy met die bal? Bal wat skitterend beheer word. Skeiedraad sê tog nee, die bal is vorentoe verloor. Griquas wat 'n teenaanval loods na 'n lekker hoë skoppie hier deur Swanepoel van die Pumas. Het nie lekker afgekom nie. Die Griquas wat byna weggebreek en die aangee wat verlore gaan. George. It's been an exciting 4 weeks of rugby. This Airlink Cup, sponsored by the Sinterplan Services. We've been in Kimberley, Potchefstroom and Welkom. And now we're in Mbombela. The team's all loving it. A great decision made by the Airlink Pumas CEO, Maurice van Rensburg, to come up with this consideration. But now, we're back to rugby. Ja, mens moet nie die groter prentjie ook verloor nie. Dit is die borge wat dit moontlik maak, nie net vir die spelers nie, dit is nou die borge SPS en Airlink, wat dit nie net vir die spelers moontlik maak om op 'n groot verhoog te wees nie, maar dit is dan ook die spel wat gevat word na naburige dorpe toe, buite die groot sentra, die metropole, en dis toeskouers wat die geleentheid kry om na hierdie wedstryde kan kom kyk, en in soveel meer informeel is dit op die klap rugbyvelde. Dit maak dit net vir toeskouers baie meer toeganklik ook. Nelspruit Rugby Club has hosted many Airlink Pumas matches, but they obviously play out of here, right in the middle of the heart of the Mbombela. And the front row of the Airlink Pumas have started to dominate, which is really cool. Munasha Mahera is anchoring that far side of the scrum. Jane Botha wat sy voete verloor het hier vir die Griquas. Hy word daar volgens gestraf. Baie goeie druk wat uitgeoefen is hier deur die skram van die Pumas. Clinton Swart bal in die hand. Op sy eie 10 meter binnekant sy halfgebied. Soek hy die kantlyn op aan die paviljoenkant van die veld. Hy verplaas spel so 5 meter buitekant die 22 van die Griquas. Is kardinaal van belang dat hierdie geleenthede uitgebuit kan word en omsit word in punte. Soos voorheen aan my bekend gestel is Broad, 'n man wat onlangs nog vir Kanada gespeel het. Hy is terug hier by die Pumas nou al vir 'n maand lank. Speel baie goed. Dat mense sal nooit sê dat hy nou maar eers 'n maand hier by die Pumas ingeskakel het nie. Dit lyk of hy 'n geoliede skakel is hier vir die Pumas. Hy kry die bal uit. Pragtig word daar vorentoe gedryf deur Kirkwood. Ons het weer Broad. Hy soek aansluiting hier buite. Clinton Swart, pragtig kry hy aansluiting hierso. Van 'n Merwe toe, maar die bal wat verlore gaan, dan is dit die Griquas wat 'n teenaanval loods. Hulle skop die bal mis. George Whitehead sit hom op die voet. Dan is dit daar van die Kerk. Hy val terug en oor die kantlyn word die bal geneem. Deur kruisverdediging daar van die oorkant af. Nee, dit is een van die flanke hierso is van 'n Merwe, Roald van 'n Merwe wat ook 'n bars hou speel.
of sal dit wees Coetzee, ek wou sê, hy's 'n bietjie vinnig, Stefan Coetzee, wat die bal daar oor die kantlyn gehelp het, dit was byna binnekant sy doelgebied gewees, en onmiddellik is die Griquas wat op die aanval is, en druk dan toepas hier op die Pumas se doellyn, en dan is dit tog, die Pumas wat weer nie 'n beweging kon afrond daar nie, die bal wat verlore gegaan het in die duikslag, en dit is Griquas wat dadelik toegeslaan het, omkeer besit, op die bal bal op die voet gesit, en vorentoe geskop deur Whitehead. But great defense by Stefan Coetzee. He chased it down, showed you his speed and determination. Weer 'n rolmaal wat opgesit word hier deur die Griquas. Hierdie keer is dit Durant, Gustav Durant. Hy is in besit van die bal en dan probeer hy wegbreek, gaan hy gestuit word. Ja, hy word kort van die doellyn gestuit. Dis die Pumas wat verdedig. Dan is dit daar omkeer besit. Skeieregter sê nee, daar was 'n handing gewees. En 'n strafskop word dan toegeken hier aan die Griquas. Dis dan ook hulle en die skeieregter, dis Griquas en die skeieregter wat 'n paar woorde wissel daar. Seker maar 'n onduidelikheid oor wat werklik gebeur het daarso aan die duikslag. Pumas bietjie onder druk. Die aanval geleenthede wat hulle kry deur die wedstryd wat hulle nie werklik waar heeltemal omsit in punte nie. En omkeer besit wat dan plaasvind en die Griquas wat dit uitbuit, soos nou. Dis die derde keer wat hulle nou kantlyn opsoek hierso en dan wat hulle rolmaal bewegings opsit. Byna was daar 3 gewees. Deur die Griquas. Gustav Durant vind sy springers. Pragtig word daar goed verdedig deur die Pumas. En dan is dit tog Griquas wat momentum vorentoe kry. Durant, hy het nog steeds die bal. Dan breek hy weg. Hy word gekeer en hy duik tog hoor. Hy stamp daar vir Pico Sabasle uit die pad uit en hy duik oor, hy val oor die doellyn. Dis 5 punte wat bygevoeg word op die tellbord hier in die guns van die Windhoek Draught Griquas. En so 'n bietjie van 'n momentum draai in hierdie wedstryd. We're approaching the middle of the second half. We'll have a water break just now. It is hot out there, but definitely the team that is very hot at the moment are the Windhoek Draught Griquas. Griquas wat deur middel van hulle verdediging die bal dit regkry om die bal om te keer en teenaanvalle te loods, wat die Pumas onder kwaai druk plaas. En op hierdie stadium is dit die telbord wat dan gunstig in die Griquas se guns is met 24-17. Whitehead wat aanlê om vir 'n doelskop. And we've got Andrew Kota and Givon Snyman looking to come onto the field as replacements as we approach the last 20 minutes of this match. Meneer Griffin Colby, so woordjie daar met Whitehead te wissel, tyd loop uit. Tref die bal en hy kiel hierdie paal net so aan die binnekant verby en is 'n verdere 2 punte wat Whitehead byvoeg in die guns hier van die Griquas. Die Windhoek Draught Griquas teenoor die Pumas en die tellbord wat loop staan op 26-17 aan die guns van die Airlink van die Windhoek Draught Griquas en is die Airlink Pumas wat saam met konsolideer tydens hierdie waterbreek om hulle geleenthede te kan omskep in punte. And Javon Snyman is replacing Ross Brody. And Andrew Kota is replacing Tina Swanepoel.
Na die waterbreek, welkom terug aan ieder en elk wat ingeskakel is. Dis die Pumas wat agterloop op die tellbord met 9 punte. Dit is die Windhoek Draught Griquas wat paspunt aangeteken het net voor die waterbreek. Lekker hoë hangskoppie deur Clinton Swart. Dadelijk is die Pumas wat in besit is van die bal. Kirkwood dra hom vorentoe, dan kry hy ook die bal uitgehanteer. Clinton Swart weer in besit van die bal. Hulle dryf nog ver vorentoe. Dan word daar skoon gemaak. Oopkant van die veld word die bal gedra deur die Pumas. En dan is hier 'n man van die Pumas wat bly lê. Hy het so harde hou gevat in die verdediging deur die Griquas. Keisregter is by. Hy is heeltemal tevrede met wat gebeur het daar met die Duitse situasie aan die oorkant nie. En is die Pumas wat beloon word met 'n strafskop. Clinton Swart wat bietjie swaar op staan. Maar hy het baie goed gedoen om oor die voordeellyn te kom. Bal lekker ver gedra. En dan ook 'n geleentheid vir die Pumas wat hulle dan hierso net na die waterbreek in die tweede helfte om 'n aanval te loods op die doellyn hier van die Windhoek Draught Griquas, waar die tellbord lê op die stadium met 26-17. Plaasvervanger hier aan die kant van die Airlink Pumas, Dewald Marits, waar die haker posisie aanneem na aan die oorkant. Lekker diep word daar gegooi, pragtig word daar gerank deur die Pumas. Dadelik word hy afgebring grond toe wat binne die reëls van die spel is. Pumas wat steeds in besit van die bal is. Hulle val oor die doellyn. Baie mooi rond hulle dan daai lyn staan af daar aan die oorkant van die veld. Dit is in die noordoostelike hoekie. Is dit die Pumas wat afrond? Baie moeilik om te sien wie daar afgerond. Ons gaan nou sy nommer vir u kan gee. Onduidelik, ek kon nie mooi sien nie, is toch, ek dink is die man wat die 2 op die rug dra, sit nou Klaasen, Llewellyn Klaasen gewees. Maar het lyk my soos 2, nee, is nie 'n skoon try gewees. Het lyk toch of het Llewellyn Klaasen is wat daar oorgeval het. En 3 vir sy span aangeteken het. Die eerste suksesvolle lyn staan na by die doel vir die Pumas. Clinton Swart tref met die regtervoet. En hy tref die linker reg op paal. Bal wat terugspat. Telling wat gaan loop staan op 26-22. Pumas wat steeds binne trefafstand bly van die tellbord. 17 minutes left of the match as everything starts winding down to the most important point of this tournament, and the winner of the Airlink Cup. Die assistenskeisregterspaar wat optree hier vandag is per toeval ook dan in die F-verbind. Pragtig word die bal opgedra daardeur die Maza. Kwanda die Maza. Clinton Swart sit hom op die linkervoet, skop hom in die middelveld af. Die bal in, as dit Griquas, maar hy die bal vorentoe laat val. Skeisregter laat die spel aangaan. As dit steeds skeisregter hier aan die diskant. Dan sit toch die Griquas. Whitehead vanaf White. So Paagler wat baie goed doen om die kanale te smoor. Griquas wat baie mooi. Nee, ek vra om verskoning as die Pumas wat baie mooi dryf daar, en dan sê die skeisregter nee, hulle het met die hand teruggekrap daar. Is die Griquas wat gestuit word in hulle voete. En het lyk of het die Maza is wat seer gekry het. 8ste man van die Airlink Pumas.
Die Maza, hy staan op, hy wys hy's gereed om aan te gaan met die wedstryd. Whitehead wat weer die kantlyn gaan opsoek. Dis nou namens die Windhoek Griquas. Skeieregter wat beduie die Pumas uit van hulle voet af gegaan. So regte piesang skoppie jaag die bal net binnekant die 22 meter lyn van die Airlink Pumas oor die kantlyn. Dit is nou George Whitehead. Duidelik die generaal in sy span. Hy dryf elke beweging, elke aanval, elke verdediging. Baie hoog word daar gerank, Griquas. Hulle speel hom weer middelveld af. Skeieregter wat die Airlink Pumas gaan beloon met 'n strafskop. Pragtig op hulle voete gebly nadat hulle pas gestraf is omdat hulle van hulle voete af gegaan het. Hierdie keer bly hulle op hulle voete. Hulle wen die bal om en in die vorm daarvan aandryf vol. Wat hy die bal dan gewen het vir sy span, omkeer besit, baie goed gedoen. Clinton Swart, bal in die hand, hier in die sy 22 meter. Hy kry die kantlyn opgesoek, reg hier voor onder ons neuse van die kommentatorhokkie. Dit is net Clinton Swart van die Airlink Pumas. Llewellyn and Claassen getting ready to throw the ball in. Johan, the Airlink Pumas have been quite solid on their line-outs. Rightly so. Hulle het baie goeie balbesit bewerkstellig soos daar. Baie suiwer wat hulle die bal in die hande kry. Maar die skeieregter wat by is en ek moet daarmee saamstem, dit is die Griquas wat die lyn staan erg ontwrig. En is die Pumas dan wat beloon word daar volgens, weer kry Clinton Swarte kans. Dis dieselfde tipe ding, net 'n bietjie verder in die veld af. Strafskop van die lyn staan af. Hierdie keer jaag hy 'n bietjie afstand. Uitstekende skoppie, wat hy dan daar uitkry. 5 meter van die doellyn. Hy skop hom hier van sy eie 10 meter lyn af, van sy eie halfgebied skop hy hom 5 meter uit van die doellyn daar van die Griquas. Dit is nou die ek bedoel, die Windhoek Draught Griquas aan die ander kant van die veld. En die Pumas onmiddellik op die aanval, George. Dit lyk goed. Fantastic kick by Clinton Swart. It was a valiant attempt by the Griquas to try keep it in touch, but they weren't successful. Airlink Pumas on attack now. Baie mooi gerank aan die lyn staan. Pumas wat in besit is van die bal. Hulle vorm op, Griquas kop bal. Hulle probeer die kanale smoor, dan is dit die bal wat uitkom. Ver word daar gedryf deur die Pumas. Byna by die doellyn. Hulle moet net konsolideer op die bal en hom dan uitkry. Snyman. Skeieregter wat weer die Pumas gaan beloon. Hy sê die Griquas 'n ongeoorloofde spel. 5 meter van hulle doellyn af. Hy rig dan ook 'n waarskuwing. Hy sê hulle mag nie die bal so smoor en vas op die grond nie. Airlink Pumas. Hierdie is van kardinale belang. Dan word die bal hier met 'n skelmstreek buit gespeel na die paviljoenkant van die veld toe, die bal wat verlore vorentoe gaan. En die Pumas wat ongelukkig nie kon afrond op daai beweging nie. Griquas wat dit baie mooi gelees het. As 'n mens weer gaan kyk op die terugspeel, was daar 'n geval gewees van spelers wat opgevorm het om die bal te speel. Hulle het na regs beweeg en vinnige tuskoppie daar deur Snyman. En hy speel paviljoenkant van die veld toe, ongelukkig die bal wat dan verlore gaan. En is die Griquas wat dan geleentheid het om die bal in te sit, so 6-7 meter van hulle uit doellyn af, paviljoenkant van die veld. Dit is nou die Windhoek Draught Griquas, wat ook dan die tellbord lei op hierdie stadium. Met 4 punte, 26 teenoor 22. En 'n speler van die Pumas wat die veld verlaat hierso. Hy het so 'n paar stampe en stote gevat. Dit is die Maza. One of the Mazas had his normal hard barnstorming match. Whitehead, hy kry nie afstand op die bal nie onder groot druk wat hy die bal oor die kantlyn jaag 5 meter van sy eie doellyn af. Weliswaar is dit effektief.
Airlink Pumas back on the attack. Griquas need to defend. Pumas moet mooi konsolideer op hierdie bal. Llewellyn Klaasen onder groot druk. Pragtig is die Pumas wat die bal in die hand het. Hulle probeer konsolideer, dan kry hulle kanaalverandering. Griquas is onder druk. Snyman probeer sy manne net reg opstel aan die buitekant. Steeds is dit die Pumas wat opdryf van die middelveld. Manne wat so bietjie aggressief raak hier in die verdediging. Dan word die bal lekker diep gespeel. Clinton Swart, hy gee 'n voetafskop aan die oorkant. En dit is weer hy man, Taljaard. Etienne Taljaard wat gaan afrond met sy derde 3 kuns wat hy dan aanteken. Uitstekende spel. Dis nou twee spelers wat mekaar baie goed verstaan. Veilige hande daar aan die kant van Etienne Taljaard. Hy draf gemaklik om vir die derde keer in hierdie wedstryd. Daar nie 'n hand op hom gelê word nie en hy teken punte aan vir sy span. Uitstekend, George. Akkurate voet daar aan die kant van Clinton Swart. Hy sit hom op 'n tikkie neer en dit is binne die twee handpalms daarvan Taljaard. Dit is nou Etienne Taljaard en weer eens draf hy gemaklik om, soos ek gesê het vroeër, nie 'n hand op hom gelê nie. Teken hy punte vir sy span aan. Die Pumas wat die tellbord omswaai met 'n punt in hulle guns op hierdie stadium. Doelskop wat moet kom van Clinton Swart af. Etienne Taljaard, die second hat-trick in 2 matches. He knows his way to the try line. Swart. Hy is tevrede. Bal is deur die pale. Telling wat aangroei. Die Pumas wat dan hierdie wedstryd lei met 3 punte, 29-26 en George, is dit dalk nou 'n omkeer van die wedstryd onder in Kimberley waar die Kimberlite, die Griquas die wedstryd gewen het met 3 punte? I would agree with you. Goes back to that decision early on to go for the penalty. Those are the 3 points that are counting at the moment. 7,5 minute oor. Whitehead, spelers is voor die bal. Skeieregter laat dit gaan. Verbaas laat die bal val. Dadelik is dit die Griquas wat aanval. Hulle soek aansluiting. Daar word nie effektief verdedig nie en die Pumas wat onder druk is hierso. Die bal wat vinnig buite gespeel word buite toe. Dis Thompson. Vinnig op die verdediging. So voet aangee agter die voordeellyn. Baie goed gedoen daarso. Dis Hoefke. En dan is er nog steeds die Griquas vir die bal dra. Neil Otto. Dan is er die bal wat verlore gaan en die aangee. Skeieregter is by. Hy gaan 'n Puma nader roep en die bal wat dan van Sebastian se hand af vorentoe spat. En ongelukkig dan is daar 'n geel kaart wat daarmee saamloop. En is onmiddellik die Pumas wat weer onder druk is. Whitehead wat net nou 'n strafskop waargeneem het, oor die kantlyn gejaag het en dan sodoende as sy span in staat gestel het om oor die doellyn te dryf. Hierdie keer gaan hy dit weer probeer. Hy soek die kantlyn, hy kry hom in die hande en dit hang nou alles van die beide pakke af of hulle hierdie beweging kan stuit. Dit is nou die Airlink Pumas. Of hulle die Windhoek Draught Griquas kan stuit. Weghou van hulle doellyn af. Weer ander die bal ingegooi. Hierdie keer soek hulle die buitekanale op. Is Pumas wat effektief verdedig. Hulle gaan omkeer. Die Pumas wat die bal omkeer. Pragtig bly hulle op hulle voete by die afbreekpunt. En dit is die Griquas wat uit die duikslag nie vinnig van die bal ontslaak kon raak nie. En is die Pumas wat op hulle voete gebly het. Hulle bewerkstellig omkeer besit. En dit is die Pumas wat groot verligting van hulle doellyn af kan bring. Great turnover ball by Llewellyn Klaasen. Awesome under that kind of pressure. Very fast. Great defender. Uitstekend genoem daar deur die Airlink Pumas. Wat so stiere hulle doellyn verdedig het. Hulle het daai beweging vroeg raak gesien. Clinton Swart.
Regtervoet. Paviljoenkant van die veld, jaag die bal op die 10 meter uit binnekant sy eie halfgebied. Michael Viljoen wat hier op die 10 meter gaan sy staan inneem. Nog steeds skeieregter. Hy en die skeieregter of die assistent skeieregter aan die oorkant, Jana Viljoen, 'n egpaar. Baie min wat die mense dit sien in rugby. Maar wat ingegooi word, hy kry nie lekker sy spelers in die hande nie. Dan sit die Griquas wat die bal afgeneem het. Dis sulke geleenthede wat nie vermors moet word nie. Griquas. Alexander, hy kry hom uit na Whitehead. Hy word effektief afgesluit van die res van sy agterlyn af. Pumas wat vinnig moet opstaan. Kry die verdediging reg. Weer eens is hulle op hulle voete. Baie mooi omgekeer. Skeieregter sê nee. Hier's 'n tweede man wat van die kant af ingedryf het. 3.5 minutes to go. We knew it was going to be an exciting match and has proven this. George Whitehead is going for the touchline. The Airlink Pumas must dig deep to defend their line. Whitehead wat die bal op die voet gesit het van die strafskop af. Baie avontuurlik. Hy weet, hulle het bietjie meer as 3 punte nodig om hierdie wedstryd te kan beklink. 6 meter van die Pumas se doellyn af. Voor in die lyn staan, Griquas. Hulle konsolideer op die bal, Pumas effektief met hulle verdedigingsbeweging. Kanale wat bietjie verander op die lyn staan, dryf. Dan is Griquas wat weer hier in paviljoenkant van die veld probeer aanval. En dan word die bal, daar word oorgeduik deur die Griquas. Dis hulle plaasvervanger speler in die vorm van Swart Boy. Hy kry die bal van die lynstaan af, die losgemaal af in die hande. En hy val dan oor die doellyn. En hierdie laaste stadium van die wedstryd aan die Pumas hulle uit hulle eie sokkies uit moet speel om daai telbord weer op te haal. Windhoek Draught Griquas. Soveelste keer wat hulle kantlyn te skop, soveelste keer wat hulle dryf met die bal. En hierdie keer sit hulle skramskakel, plaasvervanger skramskakel in besit van die bal. Hy gee so op aan gee en hy val oor die doellyn en hy teken dan punte vir sy span aan. A great driving ball by the Griquas to get back ahead of the Airlink Pumas. Windhoek Draught Griquas, George Whitehead looking to convert the points to take the score to 33-29. 1.5 minutes left to play in this match. Bittermin tyd wat oorbly in hierdie tweede helfte en hierdie wedstryd en hierdie finale van die SPS Airlink reeks. Tussen die twee spanne, dit is die Windhoek Draught Griquas en die Airlink Pumas. En hier op het tuisveld sal die Pumas dan graag 'n ander uitslag wil hê as wat die telbord aandui op hierdie stadium. Two very equal sides. Whitehead stoot hom regs verby. The round robin match, the Windhoek Draught Griquas won that game by 3 points. They lead by 2 points. But the Airlink Pumas are looking to bounce back and score. Ja, maar George is Whitehead wat hom regs verby stoot. Baie goeie druk wat uitgeoefen word daar deur die Pumas van hulle eie doellyn af om die skop af te storm. Swart, lekker kort skopie aan die middel van die veld af, die bal wat verloor word. Griquas het hom tog in die hande. Hulle speel hom daar na die oorkant toe. Pumas wat verdedig daar so stuur aan die oorkant van die veld. Hulle weet dit is baie belangrik om hierdie bal in die hande te kry. Die bal wat veld afgejaag word. Pragtig in die hande gekry. Gaan hy aftrap. Hierdie kant toe, daai kant toe, dis Thompson. Dan kry hy aansluiting daar. Goeie verdediging. Skeieregter gaan die Griquas beloon. Hulle bly op hulle voete by die afbreekpunt. Dit is nou 'n duik situasie. Die Pumas kan dit nie glo nie. Die Griquas is tevrede. En in hierdie laaste stadium, die wedstryd wat sy tyd uitgeloop het, kry die Griquas, Windhoek Draught Griquas kry geleentheid om aan te lê palle toe. Gaan Whitehead dit gebruik of gaan hy weer die kantlyn opsoek?
the decision, who's going to be the man of the match? Etienne Talliard. Great hat-trick. Great hat-trick. 2 matches in the row. Whitehead wat die bal oor die kantlyn jaag. Van die strafskop af. Gestand, hy bly getrou aan sy avontuurlustige spel. Hy jaag die bal hier oor die kantlyn, so 10-12 meter van die Airlink Pumas se doellyn af. Hier is 'n geleentheid vir die Pumas as hulle hierdie bal kan omdraai, as daar 'n teenaanval loods. Kan dit die bordjies verhang op die telbord. Nietemin Griquas is baie seker met hulle ingooie in die lynstaande. Pumas neem hom af. Hulle is in besit van die bal, hulle draai vorentoe, dan is hulle op die grond. Wat sê die skeieregter? Speel voort. Clinton Swart. Hulle probeer diep speel uit hulle eie doelgebied uit. Pumas wat bietjie geïsoleerd is, Griquas wat toeval daar. Dan is dit tog die bal wat hier na die veld toe versprei word. Byna word die bal afgeneem. Steeds is die Pumas in besit van die bal. Dis die einde van die wedstryd wat aangedui word hier van die tegniese tafel af. Skeieregter gaan saamstem met die bal wat aangeslaan is. En dan is dit die Windhoek Draught Griquas wat hierdie wedstryd dan in die sakkie sit met 31 punte teenoor 29 teenoor die Airlink Pumas. Die tweede keer in hierdie reeks wat hulle die wedstryd dan wen met 3 punte. 'n naalskrape affære en baie goeie spel wat opgedis is deur beide spanne, geleenthede wat verlore gegaan het aan beide kante. En ek as jou kommentator Johan Heymans met die speler van die wedstryd Etienne Talliard wat die 3 kuns aangeteken het hier in die verloorspan van die Airlink Pumas. Is dit jammer dat die wedstryd dan so afgesluit word, maar wel verdiend ook dan deur die Windhoek Draught Griquas. Baie goeie spel. Big thank you to the sponsors of this tournament, the Airlink Cup, Sinterplan Services. Fantastic 4 weeks of rugby, ended up in a nail biter. The Griquas came through. George Whitehead marshalled the team very well on a very, very hot in Bombela December day. Aan die einde van die wedstryd, finale wat gespeel is hier tussen die Windhoek Draught Griquas en die Airlink Pumas. Is dit dan die uitslag van die wedstryd is 31-29 met 2 punte wat die Griquas dan die wedstryd in die sakkie sit. Hier op die tuisveld van Nelspruit Rugby Club. Dankie Johan, het is baie lekker om saam met jou te sit en commentator die wedstrijd. George, what a privilege. It was nice to be a guest here in your suite at Nelspruit Rugby Club, and I hope you can work on this van die wedstrijd 31-29, Shane, hartseer verloor wedstrijd vandag geweest vir julle, maar toch die span lekker saam gespeeld. Wat is jou gevoel? Ja, nee, ons is baie teleurgesteld. Soos beter as wat ons vandag was, ons het te veel foute gemaak. Ons bly nie ons plan wat ons in die week uitsit nie, en ja, daar's baie werk wat vir ons lê vorentoe. Maar ja, dis 'n begin. Baie geluk aan die Griquas. Ek dink ja, hulle is 'n goeie span op die oomblik. Maar ja, ons baie hard werk in die afseisoen. Ons gaan definitief volgende jaar sterker wees. Wat is daai foute wat ons moet regmaak wat in hierdie wedstryd nie reg geloop het nie? Ja, ons is goed dat ons beplan in die week waar ons vir ons die Griquas wil target en dan doen ons ouens hulle eie goed, en ek weet so jy moet in die plan bly, anders dan gaan jy nie wen nie. So ja, ons gaan baie hard met werk aan. Maar ja, weer eens wel dan in die Griquas. Enige ligpunte wat ons kan uitwys uit die span uit van julle kant af? Ja, ek dink ons forwards het vandag bietjie beter gemol en geskram en molstops gedoen. Die backs ook, ja, die hele span, al was hier en daar baie goeie goed. Ek meen daai skoppe van Clinton na Etienne Talliard toe. Dit was great, was mooi geweest, maar ons is baie teleurgesteld in vandag se game. Nou ja, jammer daaroor Shane, maar baie wel gespeel en sterkte vir die volgende een. Baie dankie. Shane Koko, die kaptein van die Airlink Pumas hier vandag. Die span 31-29 is die telling.
Ons kry nou ook die kaptein van die Griquas, dink ek, of wie kan ons nou kry? Ons gaan nou man of the match oorhandig en dit gaan aan Etienne Taljaard. Etienne, baie geluk aan jou. 3 hattrick vir jou. Was dit vir jou 'n maklike wedstryd? Ja, eerstens alle eer aan God vir die talente en alles. En ja, het was altyd hard teen Griquas. Julle weet hoe dit is maar derby. Ja, dank aan my spanmaats dat dit maklik gemaak om die 3 druk en ek sê baie blessed daarvoor en dankbaar daarvoor. Ek het nou vir Shane gevra wat lê voor vir julle. Dis harde werk, maar hoe voel jy? Wat is dit wat die probleem was? Ja, kyk, ek kan nie vir jou sê nie, maar ek sien uit vir die vakansie wat nou voor lê. Ja. Ons hard geoefen waar ons is en ja, so dis maar sleg om te verloor. Nou ja, jy kan ten minste R1000 kry vanaf as man of the match vanaf SPS. Desmond is hier om dit te oorhandig. Baie dankie. Baie geluk. Etienne Taljaard, man of the match vandag. 3 hattrick gedoen vir vandag en uitstekende wedstryd. Lekker skoppies wat oorgegaan het en ook goeie saamspel gehad met die ander spelers in sy span vandag. En dan, dames en here, gaan ons ook nou die wenner span vandag van die toernooi hier kry om vorentoe te kom. Hulle word oorhandig deur SPS, kry hulle 'n cheque van R100,000 as deel van die prys. Ons gaan die span vra om vorentoe kom. Hulle is besig in 'n groepie daar by mekaar te kom. Desmond, gaan jy vir ons die cheque oorhandig? En Griquas is hier aan ons kant besig om vorentoe te kom. Desmond, jy gaan vorentoe kom om vir hulle te hoor. Kom ons nooi hulle in om saam met ons hier voor te kom staan. Die hele span. En dan neem ek aan ons gaan vir George Whitehead hier voor kry om gou met hom te gesels. Marius, die hoofuitvoerende beampte van die Pumas, saam met Desmond Feelings wat die trofee vashou vir hierdie groot wedstryd. Ons het vir George Whitehead hier voor. En ons wil gou vra, ja, ons gaan gou maar kyk dat hulle daar word die trofee aan hulle oorhandig. En soos jy kan sien, 'n cheque daar wat aan hulle oorhandig word vir R100,000. Fotograwe neem hulle foto's. Die Griquas spelers wat nie gaan ophou om fees te vier hier vandag. Kom ons kyk of ons gou vir George Whitehead kan nader kry om met hom te gesels. Hier is hy nou, George. Sjoe, baie geluk. Julle ons het baie goed gespeel vandag. 31-29, soos altyd teen die Pumas, 'n harde wedstryd. Hoe voel dit vir jou? Ja, ek dink ek is baie trots op ons manne. Dankie vir die Pumas wat uitgekom het en die ondersteuners wat hier is. Vir die mense by die huis, baie dankie. Ek dink ons manne het diep gegrawe en ons het op die einde van die dag die job gedoen. So ek is baie trots op die manne. Wat was die plan voor die wedstryd en het jy dit daarbey gehou? Ek dink op die einde van die dag sal ons definitief gaan kyk of ons kan definitief beter wees. Maar ons het gedoen wat ons wou gedoen het en ja, ek weet ons wou die wedstryd gewen het en ek dink dit is ons hoofdoel geweest. Hoe voel jy oor die geveg tussen jou en Clinton Swart die hele wedstryd lank op hy loskakelposisie? Hoe was daai vir jou? Ja, ek dink Clinton is 'n kwaliteitsspeler. Ek het baie respek vir hom. Ek dink vandag het ons gewen maar kon makliker na die Pumas se oë gegaan het. So ja, dit was 'n lekker wedstryd geweest. Ja, ons sien uit om julle weer te sien as ons die reeks weer kan aanbied. Baie geluk weer eens 31-29, wel gedaan. George Whitehead van die Griquas wat dan die seevierende kaptein is en die span wat vandag wegstap met die laure. Ons sê vir jou dankie dat jy saamgekyk het en die hele wedstryd saamgekyk het net hier. Ricoh was founded in 1936 and has a legacy spanning more than 70 years in improving workflows and workspace for global businesses. Ricoh understands that businesses today need a digital and IT partner to be competitive.
someone who has the vision, know-how and capabilities to challenge your processes and push your boundaries, to constantly ensure you have the capabilities to deliver better customer and employee experiences. At Ricoh, we are in the business of leading change at work. In practice, this means providing consultative and strategic support that helps our customers respond to the changing demands of the modern workplace. Whatever your digital journey, business size or circumstances, we can help you achieve your business goals. Ricoh does it all: project management, change management, optimization consultancy, service management, rollout management, process analysis, integration and monitoring, implementation services, governance strategies and fleet optimization. Motswako offers solutions, supplies and maintains the highly regarded Ricoh brand in Southern Africa. Among other things, they specialize in office imaging equipment, production printing solutions, document management systems, and IT services. Whatever your digital needs, your business size, or your circumstances, Motswako can help you achieve your business goals. They understand how people, workplaces, and technologies work and how to create a vision to meet every demand. They also ensure that change is positive for their clients' people and business. It fuels employee engagement, sparks innovation, improves security, and ensures sustainability. Motswako is very privileged to be, since 2001, the biggest Ricoh independent dealer in Africa. We have got offices across the country and we underwrite the Ricoh products and the Ricoh values. Ricoh and Motswako offer solutions, a full range of services to be more efficient at work and to make your business modern and sustainable. Privileged to be here today to launch the Scania new buses for Citybug. Citybug being a partner of the Pumas for many, many years as a road transport sponsor and also the sponsor of our Coaches Association. I want to thank Jacques and his team for their support and wishing them all the best with the new buses. Thank you so much.